Goeiemôre almal. Uh my naam is Koortjordan. Ek groet julle vanoggend in die naam bo alle name Koning Jesus Christus. Ek dank ook die Here vir die absolute voorreg om vandag weer met uiter en elk van julle te kan gesels en vir die voorreg om 'n instrument vir hom te wees en ook sy woord te spreek. Ek gebruik vandag hierdie geleentheid om te gesels oor demone en bevryding. En ek wil vandag vir julle sê hierdie is seker een van die mees belangrikste video's wat ek in my hele lewe gemaak het en as jy vandag na hierdie voice note luister of na hierdie video wil ek vandag vir jou sê ek het 100% volle opdrag en toestemming van die hier Here om hierdie video te plaas en wat ek ook al gaan vandag bespreek en wat ek gaan gaan uiteruit my mond uit vat ek volle volle verantwoordelikheid voor die Here ek wil vandag ook vir elkeen sê wat na my luister dat Jy eet tatielike godsdienste gereg om van my te verskil. Maar baie baie belangrik dat ek het ek het die Here vir my kom leer dat om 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 hierdie werk vir die Here te doen, moet jy deur die Here opgeroep wees. En ek wil vandag vir julle sê, as jy tans in die bediening is, wat jy bevryding op mense doen en wat jy demone uit mense uitdryf of altyd geleentheid om voortdoen wat jy regtig 'n begeerte in jou hart het om hierdie volgende stap na die Here te toe doen en hierdie werk vir die Here te doen. Jy wil dit doen vir die Here. Want ek vandag vir jou sê jy moet baie baie mooi luister wat vandag uit my mond uit gaan kom en uh, ek vertrou dat die Here ook die wysheid, insig, kennis en krag wat hy vir my geleer het in die 6 jaar wat ek in die bediening is, dat dit vandag in jou hart sal posvat en mag die Here daai saadkorrel wat in jou hart val, mag die Here dit bewaar en kuns net se water gooi en daai land natuurlik inoes as die saad ryp is. Ek wil vandag vir julle sê dit is 'n absolute absolute groot verantwoordelikheid as jy met die sielinggeeftes areas van enige persoon werk jy buite kan. My liewe broer en suster As iemand jou met 'n 10 rand indoen, gaan jy nie jou polse af by daaroor nie. Jy kan dit aanvaar, jy kan aanbeweeg, jy kan ander vriende gaan kies, jy kan verdaag, jy kan wegdraai van 'n persoon of wat jou ten nagkom het jou seer gemaak het en nie verder 'n pad saam met so 'n persoon loop nie. Die Woord sê ook ons moet oordeel tussen mekaar, verwyder die slegte mense onder ons uit, van onder mekaar uit en moenie saam met hulle eet nie. Verdaag maar Jy kan jy kan daai keuses en besluite in jou lewe maak van mense wat op jou pad kom, mense wat sleg besighede in jou lewe doen wat jou miskien indoen met geld of vertaai wat jou kinders eh uh, eh uh, uh, verneder of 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 wat wat by jou vrou aan lê of wat by jou man aan lê. Nou ek wil vandag vir jou sê, as jy werk met bevryding, as jy in die geestelike aspek van enige persoon se lewe werk hier buite kan, dan werk jy in die kanale wat jy 100% verantwoordelikheid vat en jy dan dan werk ons in die kanaal waar wat jy werk wat 'n persoon of hemel of hel toe kan gaan. Vertoon jy werk op 'n baie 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 sensitiewe plek uh, en en jy doen ook 'n baie groot verantwoordelike werk in die koninkryk van God. En hierdie is nie 'n plek om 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 God se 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 geduld uit te toets nie of kat en muis met demone te speel en jouself op 'n troonstoel te gaan sit en jouself te verheerlik deur te probeer laat die eie ek dat jy probeer op 'n of ander dag omdat jy probeer self vir God wees dat jy probeer hierdie werk doen sodat almal jou kan raak sien en jou almal kan kan dat mense jou kan loof eer en prys as die persoon wat jy is ek wil vandag vir sê hierdie is nie die plek om dit te doen nie en ek gaan vandag dit wat die Here na die tafel toe bring wat die Here my kom leer dit in 6 jaar gaan ek natuurlik na die tafel toe bring en natuurlik dit wat praat uit my mond uitkom moet ek met die skrifwoord natuurlik staaf en bevestig hoekom want as jy lees in Matteus 4 ook Jesus Christus toe hy die satan teengestaan het toe die satan uitgekom het om Jesus op die proef te stel binne die woestyn Hoe het Jesus vir Satan teengestaan? Hoe het Jesus vir Satan met hom gepraat? Jesus het nie praatjies met Satan gepraat, persoonlike praatjies en dingetjies nie. Jesus Christus het uit die woord uitspreek. Die woord sê maar die Here jou God nie op die proef staan nie. Die woord sê jy moet die Here jou God aanbid en hom alleen dien. Die woord sê dat jy nie net van brood sal jy maar van elke woord wat uit die mond van God kom. Verdae Jesus het uit die uit die woord uit gespreek en hy het nie net skriffies gegee, weet die die skrif van uh uh kom ons sê Levitikus 22:12 nie. Hy het die woord gespreek en dis hoekom dit so belangrik is dat dit wat ek vandag na die tafel toe bring laat ek dit ook met skrifwoord sal staaf en bevestig want die woord die Bybel is die swaard in die geestesriem. Verstaan jy as ek woord praat en ek praat die skrif dan beweeg daai swaard. Verstaan jy dit is wat die Here ook van my verwag. So ek wil vandag vir jou sê nie enige persoon kan hierdie werk doen en jy sal ook vandag na hierdie voice note sal jy 100% verstaan 100% op wat dit toe jy sit. As jy bevryding tans doen en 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 God het jou nie opgeroep nie of jy kan nie God se stem hoor nie of die Here het jou nie opdrag gegee nie, wil ek vandag vir jou sê, jy gaan groot antwoorde kry wat wat op hierdie leerstelling neergesit word. As jy vandag daar sit en jy voel jy wil sommer begin bevryding doen, jy jy kopie en plys van ander mense die manier hoe bevryings doen dit, jy kan dit uit jou kop uit leer ken. Vertaai op die einde van die dag jy moet jou opdragte van die Here af ontvang en ek gaan dit wat ek nou gespreek het gaan ek natuurlik met woord en skrif staaf en bevett da baie baie belangrik ja hierdie woord is meer bedoel vir mense wat bevryding doen wat demoonheid mense uitdryf mense wat weet waarvan ek praat as ek sê 'n mens se liggaam bestaan uit 'n siel gees en 'n vlees uit hulle weet waaroor dit gaan hulle ken die manifestasies van Satan en op die einde van die dag hoe die Here my kom leer dit Hoe vir vandag saam met my stem of saam met my stemie. Ek vat volle verantwoordelikheid vir dit wat ek na die tafel toe bring. Hoekom? Want ek het 100% ervaring daarvan. Ek kom, ek die Here het my, ek wil net sê groot gemaak in die oordeelveld en daar was baie tye wat ek 'n probleemie kon uitsorteene. Kom ek huis toe, dan gaan ek in my gebedskamer in oor, en ek praat daaroor en ek lê dit in gebed voor die Here. Regeer die Here vir my uitkomste en antwoorde. Dan gaan ek terug en ek gaan en ek gaan werk met daai vyand. Vertoon ek ek, ek ek gaan in geestelike oor vlog in. Dan gee die Here vir my oorwinning oor my vyande. So ek wil vandag vir julle sê, ek praat nie omdat ek 'n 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 van hoor sê nie. Ek praat omdat ek 100% ondervinding het van dit wat ek vandag praat en deur val en opstaan, deur baie val en opstaan, het die Here my sterk gemaak, het die Here my geleer. En die Here het soms uh, toegelaat dat ek tot te val kom, juist sodat ek mense kan leer waar my foute gesit het en op 'n ander van die dag ons moet bou en mekaar se lewe ons is tog deel van die een liggaam van Christus maar Kom ons vertrou ook die Here dat die Here vandag laat sy perfekte wil wel in hierdie saak sal geskied. Ehm um, dis 'n baie baie belangrike onderwerp en soos ek ook sê, dit is seker een van die mees belangrikste onderwerpe wat ek ooit oor gesels het. Daar's baie gebid, daar's baie werk ook wat hier ingaan. Jy sal dit ook uh, hoor en luister vandag. Dit is baie baie belangrik dat jy eintlik sal luister dat jy sal die, die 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 ondervinding wat ek het, dat ek vandag op die tafel neer sal sit dat jy dit met jou eie lewe sal vergelyk. My liewe broer en suster, dit is 'n verskriklike groot verantwoordelikheid om hierdie werk te doen. Jy werk met 'n persoon se siel, se gees en die pad wat hy stap, hemel toe of hel toe. Jy kan nie met 'n persoon se siel gaan kat en muis speel nie. Jy kan ook nie op ander mense trap om bo uit te kom nie. Jy moet God se stem kan hoor en jy sal dit ook vandag 100% Uh, staaf jy sal dit ook hoor en ek sal dit staaf en bevestig uit die woord en jy sal ook vandag besef hoe wat 'n groot verantwoordelikheid daarmee gepaard gaan uh, baie baie belangrik um, om 'n inleiding te gee Jesus het baie bevryding Jesus het so baie bevryding gedoen ons weer dit in die woord baie mense bevry van demone Hy kan natuurlik sondes vergewe het want hy was die Christus, die seun van God en baie baie belangrik, hy het onbeperkte gawes van die Heilige Gees ontvang want hy was die Christus gewees. Verstaan jy? En Johannes 3, die Here gee vir my Johannes 3 vers 34 om dit met julle te staaf en te bevestig. Johannes 3 vers 34. Ek lees dit vir julle. Maak vir julle lekker koppie koffie, kry vir julle 'n koerant in die hand, sit terug. En geniet hierdie leerstelling saam met my en jy's welkom om jou Bybel ook saam met jou te hou en saam met my deur te lees, maar jy kan ook terugsit, 'n lekker koppie koffie geniet hierdie leerstelling saam met my. Ek bring die woord natuurlik na jou toe. Nou die woord sê daarin Johannes 3:34 Ek lees dit vir julle. God het hom, dit is Jesus immers gestuur en hy spreek die woorde van God, want God gee hom, dit is Jesus se Gees, dit is die Heilige Gees sonder enige beperking. So Jesus het onbeperkte gawes van die Heilige Gees af ontvang want hy is natuurlik die Christus, die seun van God. Baie belangrik, ons almal weet ook dat om demone uit te dryf, moet jy dan weet wat is demone en dit is waar Satan en sy bose magte Natuurlik in die preentjie kom. Onthou Efesiërs 6:12 sê die Here, jou vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lug. En jy sal vandag ervaar en beleef hoe Satan jou geestelik kan aanval en ook hoe Satan jou feeselik kan aanval dat hy deur mense natuurlik manifesteer. Verstaan jy so wat Efesiërs 6:12 ook vir jou leer, is dat jou vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lug. Die probleem is nie die skepingswerk van God nie, maar die boosheid wat van binne af uit hom uit manifesteer. Dit is jou ware vyand. Verstaan jy? En dis hoekom ook, ook 'n boom word aan sy vrugte ken. So dit gaan nie of die persoon witbrein of swart is. Dit gaan nie oor of hy Afrikaans, Engels, Noord-Sotho of Zulu praat nie. Dit gaan oor Watter gees is binne hom? Onthou sy liggaam bestaan uit te siel, gees en vlees. En wat die, wat 'n gees is binne hom? Vertel jy baie belangrik, kan jy Jesus in hom sien of kan jy Satan om hom sien of is daar ietsie van al twee binne 'n persoon? Baie baie belangrik, jy moet daai onderskeiding kan hê om te weet met wat jy werk en om natuurlik hierrooi ligte te sien. Nou baie baie belangrik sonnebelynes en bevryding is kritiek en baie belangrik vir elke christenkind van God. Baie baie belangrik. Die Here wil hê daar's so 3 of 4 of 5 skrifte wat die Here wil hê ek moet vir julle lees en ek vat hierdie geleentheid om dit natuurlik vir julle te lees. Die eerste skrif wat die Here vir my gee is 1 Johannes 1 vers 6. 1 Johannes 1 vers 6. Ek lees dit vir julle. As ons beweer dat ons aan hom deel het. Dit is nou Jesus en ons lewe in duisternis. Duisternis is sondes. Lieg ons en handel ons nie volgens die waarheid nie. Baie baie belangrik. Alrite. Dan gee die Here ook vir my 1 Johannes 1 vers 9. Hoor die woord van die Here, maar as ons ons sondes bely Hy is getrou en regverdig. Hy vergewe ons ons sondes en reinig ons van alle ongeregtighede. Verstall jy is 'n belofte in God se woord. Ons moet nat natuurlik staan op hy belofte baie baie belangrik. Dan luister hierdie pragtige skrif, 1 Johannes 3 vers 5 tot 10. Hier sê die Here vir ons, vertaal jy, hoekom het hy hoekom het Vader vir Jesus aarde toe gestuur? Wat het Jesus op aarde kom doen en hoe weet jy of iemand die Heilige Gees van God ontvang het of nie, as hy 'n kind van die Here of as hy 'n kind van die duiwel. Hoor hierdie woord in Johannes 3:5 tot 10. Ek lees dit vir julle. Julle weet dat Jesus gekom het om die sondes weg te neem en daar is geen sonde in hom nie. Iemand wat in hom bly, hou nie aan met sondig nie. Iemand wat aanhou sondig, het hom nie gesien nie en ken hom nie hartendelik. Liewe kinders, Moenie dat iemand julle mislei nie. Wie regverdig lewe is regverdig soos hy regverdig is. Wie aanhou sonde doen, behoort aan die duiwel, want die duiwel hou van die begin af aan met sonde, en die seun van God het juist gekom om die werk van die duiwel tot nul te maak. Iemand wat 'n kind van God is, doen nie meer sonde nie, omdat die Gees, die Heilige Gees van God in hom bly, en hy kan nie meer sonnig nie omdat hy uit God gebore is. Hierrene het dit duidelik wie kinders van God en wie kinders van die duiwel is. Iemand wat nie regverdig lewe nie en nie sy broer liefhet nie, behoort nie aan God nie. My lieve broer en suster, daai skrif praat klip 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 steenharde. Nou gee die Here vir my nog 'n skrif Handelinge 26 vers 18 en vers 20 wat die Here wil hê ek moet met julle deel. Die eerste skrif uh, ja, Handelinge 26 vers 18 en vers 20. Ek lees dit vir julle. Jy moet hulle oë oop maak sodat hulle hulle van die duisternis tot die lig en van die mag van Satan tot God kan bekeer. Deur in my te glo sal hulle sondes vergewe word en sal hulle deel word van die volk van God. Vers 20 Ek het eer vir die mense in Damascus en Jerusalem en toe deur die hele Judea en daarna vir die heidene nasies gepreek dat hulle tot inkering moet kom en hulle tot God moet bekeer en dit moet hulle bewys met dade wat by hulle bekering pas baie baie belangrik gaan uit en Sondag nie meer nie vertooi daai woorde praat klip klips teen haar baie belangrik. Dan nog geskryf wat die Here vir my gee. Sagaria 1 vers 3 en 4. Ek lees dit vir julle. Hoor die woord van die Here. En nou moet jy vir jou volk sê. So sê die Here die Almagtige, "Bekeer julle tot my," sê die Here die Almagtige, "dan sal ek weer by julle wees," sê die Here die Almagtige. Moenie soos julle voorvaders wees nie. Die profete van vroeër het hulle aangespreek en gesê, "Sweet sê die Here die Almagtige, bekeer van julle slegte lewe en julle slegte dade, maar hulle was ongehoorsaam. Hulle het hulle nie aan my gesteer nie, sê die Here. Baie baie belang, daai woorde praat klip klips teen hart. My liewe broer en suster, aan die laaste skrifgie wat die Here vir my gee, ehm um, ek lees dit vir julle 2 Korintiërs 7 vers 1. Ek lees dit vir julle. Geliefdes, hierdie beloftes is ook vir ons laat ons ons dan reinig van alles wat liggaam, dit is vlees en gees verontreinig en ons in gehoorsaamheid aan God volkome aan hom toewys. Jy sien my lieve broers en susters, die Bybel praat klip, klip klip steenhart. Nou baie baie belangrik, luister nou na die volgende woorde. Luister mooi wat die Here hier sê in die woord, want ek moet dit staaf en bevestig met die woord, dit wat ek sê. Kry jou autoriteit, jou gesag en jou opdrag van die Heilige Gees af. Alrite, kry jou autoriteit, jou gesag en opdrag van die Heilige Gees af. Jy kan nie net maak wat jy wil nie. As die Here jou nie opgeroep het en die Here gee jou nie gesag en autoriteit om hierdie werk te doen nie, kan jy dit nie doen nie. Klaar. En vertoon jy en die woord wat die Here vir my gee om dit te staaf en bevestig. Die eerste skrifwoord wat die Here vir my gee is Johannes 3 vers 27 Johannes 3 vers 27 ek lees dit vir julle hoor hierdie woord van die Here Johannes het hulle geantwoord niemand besit enige bevoegdheid om iets te doen as dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is nie my liewe broers en susters klip klipsteenhart, praat daai woord met ons. Dan die volgende skrif. Hoor hierdie kragtige skrifte. Luister mooi. Dis alles waarskuwings in God se woord. Dit is leiding wat die Here vir ons gee in sy woord. Johannes 19 vers 11. Hoor die woord van die Here. En Jesus antwoord hom: "U sou geen gesag oor my gehad het as dit nie van bo aan u gegee was nie. Daarom het hy wat my aan u uitgelewer het, groter skuld." Baie baie belangrik. Daar sê die daar sê Jesus Christus sommer vir Pilatus, jy, eintlik wat hy voor sê jy dink jy's 'n meneer, maar jy's absoluut niks. Jy's absoluut niks kon gedoen het as my Vader dit nie uit die hemel uit aan jou gegee het nie. Baie baie belangrik. Nog 'n nog 'n skrifgie, nog 'n skrifgie wat die Here vir my gee, is Romeine 10 vers 14 en 15. Hoor die woord van die Here, maar hoe kan 'n mens hom aanroep as jy nie in hom glo nie? En hoe kan jy in hom glo as jy nie van hom gehoor het nie? In Bybelang, en hoe kan jy van hom hoor sonder iemand wat preek? En hoe kan iemand preek as hy nie gestuur is nie? Verdra jy moet gestuur word. Jy moet deur die Here gelei word. Jy moet opdrag van die Here ontvang. Van jy moet geroep word deur die Here. Daar staan ook geskrywe: Hoe wonderlik klink die voetstappe van die wat die goeie boodskap bring. My liewe broers en susters, ja, die Bybel praat so hard. Hy praat so hard. Nog 'n skrif wat die Here vir my gee, is Jakobus 3:1. Hoor hierson, die, so die verantwoordelikheid wat gepaard gaan. My broers, julle moenie almal leermeesters wil wees nie, want julle moet weet dat ons wat leermeesters is, strenger as ander beoordeel sal word. Baie baie hard en duidelik. Verstaan jy? So ons gaan anders te beoordeel word. Johannes 14:12. Nog 'n skryf wat die Here vir my gee. Hoor die woord van die Here. Dit verseker ek julle, wie in my glo, sal ook die dinge doen wat ek doen, en hy sal nog groter dinge doen, dinge as dit doen, omdat ek na die Vader toe gaan. Vertel, ons sal ons gesag en autoriteit natuurlik van die Here af kry. 100%, 100%, nou lyk dit baie baie mooi. As jy die Bybel lees in Matteus 10 vers 1 tot 15. Ek gaan nou nie hierdie skrif lees nie, maar in Matteus 10 vers 1 tot 15 kry die disippels hulle opdrag van Jesus Christus af. Alraai, Jesus gee 'n opdrag vir wie? Vir sy disippels, nie vir ons nie. Hy gee sy opdrag vir die disippels om wat te doen? Om uit te gaan, demone uit te dryf, siekes te genees en die woord te verkondig. Baie baie belangrik. Alraai, nog 'n voorbeeld. Luister mooi. In Lukas 10 in Lukas 10 vers 1 tot vers 20 kry die 72 wat uitgestuur is hulle opdrag van Jesus Christus af. All right, Jesus gee die opdrag aan die 72, nie aan ons nie. All right, baie baie belang, julle moet dit dit is kritieke skrifte hierdie. Dit is Lukas 10 vers 1 tot 20. So daar leer die Here ons hoe hy mense uitstuur, hoe hy die opdragte vir sy disippels gee en vir die 72 om uit te gaan en die werk vir hom te gaan doen. Nou baie baie belangrik, hoor nou mooi, maak 'n nota van wat ek nou sê. Ons kry ons opdragte van die Heilige Gees af. All right, ek sê wie ons kry ons opdragte van die Heilige Gees af. All right, 'n voorbeeld van die gesag wat ons van God ontvang. Baie belangrik, want as jy jou opdragte kry om die werk van die Here te doen, jy word gelei deur die Gees, jy het 'n verhouding met God, dan kry jy gesag, gesag om sekere dinge te doen en die eerste skryf wat die Here vir my gee, om te bewys as jy daai gesag ontvang het die gees van God wat binne jou lewe vertel het jy gesag wat jy van God ontvang om bose magte te kan uitdryf en die eerste skrif waar die Here vir my gees Handelinge 13 vers 4 tot 12 Handelinge 13 vers 4 tot 12 ek, ek lees dit vir julle hoor hierdie woord van die Here soos Barnabas en Saulus deur die Heilige Gees uitgestuur. OK, die Heilige Gees gee die opdrag. Hy stuur hulle uit. Hulle het na Seleukia toe gegaan en daarvan daar na Cyprus toe oorgevaar en in Salamis aangekom. Daar het hulle die woord van God in die Joodse sinagoges verkondig. Hulle het Johannes baie hulle gehard om hulle te help. Daarna het hulle die hele eiland deurgegaan tot by Pavos waar hulle 'n Joodse toowenaar met die naam Bar-Baris teëgekom het wat voorgegee het dat hy 'n profeet is. Hy was by die goewerneur Sergius Paulus wat 'n verstandige man was. Die goewerneur het vir Barnabas en Saulus laat roep want hy wou graag die woord van God hoor. Die towenaar Elimas, soos hy in Grieks genoem is, het hulle egter teengestaan omdat hy wou verhoed dat die goewer in Jesus Christus glo. "Sien jy werk die duiwel? Maar Saulus, dit is Paulus, vol van die Heilige Gees, het hom skerp aangekyk en gesê: "Duiwelskind, jou deurtrapte skelm en bedreur, vyand van alles wat reg is, sal jy ophou om in die pad van die Here te staan. Die Here gaan jou nou straf." Jy sal blind word en die son net tyd lank nie sien nie. Onmiddellik het alles vir, vir hom vaag en donker geword en hy het rondgetas na iemand om hom aan die hand te lei. Die goewer was diep onder die indruk van die leer van die Here en toe hy sien wat gebeur het, het hy gelowe geword. Jy sien my liewe broer en suster, as jy nie gesag van God ontvang dit nie het jy nie die gesag om dit te doen nie verstaan jy kry die gesag die duiwel kan nie die duiwel uitdryf nie en dit is alles gesag wat jy net van God ontvang baie baie belangrik en Paulus het natuurlik daai opdrag van die Here afgekry want hy het gesê die Here gaan dit aan jou doen en die Here het dit gedoen hy het sy opdrag van die Here af ontvang baie belang nog 'n skriffie wat die Here vir my gee om die gesag wat ons het in Jesus Christus se kosbare naam uit te beeld uit te dra na buite toe daai gesag te vat is Handelinge 16 Handelinge 16 vers 16 tot 18 ek lees dit vir julle Terwyl ons eendag na die bidplek toe op pad was het ons 'n slaafin teeke gekom in wie daar 'n waarsêersgees was Deur waarsêre het sy vir haar eienaar baie geld verdien sy het Agter Paulus en ons aangeloop en aanhoudend geskreeu. Hierdie mense is dienaars van God die Allerhoogste. Hulle vertel vir julle hoe julle gered kan word. Sy het dit baie dae na mekaar gedoen totdat Paulus dit nie langer kon hou nie. Hy het omgedraai en vir die gees gesê: "Ek beveel jou in die naam van Jesus Christus, gaan uit haar uit." en die gees het op daardie selfde oomblik uit haar uitgegaan. Jy sien, die die, die duiwel kan nie die duiwel uitdryf nie. Vertooi jy nou as jy die gesag en autoriteit van God ontvang het om wel op te tree en daai boosheid uit te dryf, dan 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 het jy dit en jy sal dit reg kry. Alles wat jy vra in die naam van Jesus Christus, dit baie baie belangrik. Jy moet jou gesag, jou autoriteit natuurlik van die Here af kry. En uh, my liewe broer en suster, ek het in my met ondervinding uit en my 6 jaar van bedieningswerk het ek op 'n stadium laat mense wat saam met my gewerk het dan die Here laat hulle 'n de, demoon de, de, de probeer uitdryf uit mense uit. En weet jy wat, ek was op 'n stadium eendag daar in Johannesburg se wêreld en die persoon wat saam met my gewerk het, ek het vir hom sê jy moet vandag die bevryding, jy moet daai bose gees kan uitdryf vir daai persoon het en hy kon dit nie doen nie. Daai persoon kon dit nie gedoen het hy kon nie want weet jy wat hy het geen gesag en autoriteit van God ontvang nie en ja daai tyd was ek nog onkundig daai tyd het ek nie geweet maar eintlik het die Here my klaar daai dag gewys daar is 'n probleem daai persoon het nie die gesag autoriteit om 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 die, om my bose gees uit te dryf hierdie duiwel kan nie die duiwel uitdryf nie verstaan jy baie baie, baie belangrik maar so het ek ook geleer in my lewe nou baie baie, baie belangrik luister nou baie mooi hierso luister nou gaan ons na die volgende punt toe 'n voorbeeld van gesag wat nie van God af ontvang het nie. Nou, nou gaan jy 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 weet miskien van mense wat bevryd doen en nou wil jy dit ook doen wat ander mense doen het. Verstaan? En jy wil jy wil kopie en plys wat daai persoon doen en jy wil nou alles doen soos daai persone doen. So jy wil nou Selfs God probeer speel. God het jou nie daai gesag, autoriteit gegee nie. Vra tanya jy, jy probeer nou doen omdat ander mense toe doen, wil ek dit ook nou doen. En God het jou nooit die opdrag gee. Hy het jou nooit opgeroep om daai spesifieke bediening vir die Here te doen nie. En nou gaan jy en jy gaan doen daai tipe dinge sonder dat God vir jou opdrag gee. Nou die Skrifte wat die Here vir my gee om dit te staaf en te bevestig. Daar is vir my geen beter skrif in die woord as Handelinge 19 vers 11 tot 20 in die Handelinge 19 vers 11 tot 20. My liewe broer en suster, drink daai koppie koffie, geniet hierdie leerstelling saam met my. Aan God kom al die lof en eer toe. Die seuns van Skewa, Handelinge 19 vers 11 tot 20. Hoor nou hoe lyk dit as jy optree en God het jou nie opgeroep nie. God het deur Paulus wonderbaarlike dinge gedoen. Selfs doeke of voorskote wat aan sy lyf geraak het, is op siekes gesit en dan het hulle siekes vir hulle siektes verdwyn en die bose geeste het uit hulle uitgegaan. Party Jode wat rondgegaan het om bose geeste te besweer, het dit ook gewaag om in die naam van die Here Jesus ge, uh, Jesus daarvoor te gebruik. So hulle daar's da nou Jode wat dit ook wil doen en hulle gebruik die naam van die Here Jesus om dit te doen. Hulle het gesê ek besweer julle in die naam van Jesus wat deur Paulus verkondig word. Dit wat die sewe seuns van 'n Joodse uh, priesterhoof skewa wat dit gedoen het. Maar een van die bose geeste luister hyso. Een van die bose geeste het vir hulle gesê: "Jesus ken ek en van Paulus weet ek, maar julle, wie is julle? Die man met die bose gees, dit is nou binne hom in sy siele en geestesaardes. Die man met die bose gees spring toe onder hulle in en oorweldig hulle. Hy was te sterk vir hulle sodat hulle kaal en stikkend geslaan uit daardie huis gevlug het." Alle Jode en die Grieke wat in Efese gewoon het, het daarvan te hore gekom. Vrees het hulle almal oorval en in die naam van die Here Jesus Christus is geprys. Baie van die mense wat gelowig geword het, het ook gekom en al hulle toowerpraktyke openlik bely en bekend gemaak. Heel party van die mense wat toowerkunste beoefen het, het hulle boeke gebring en voor almal verbrand. Hulle het die waarheid Darvan berekening gevind dat dit 50000 silwer muntstukke werd was. Soet die woord van die Here sy krag getoon en al hoe verder versprei. sien julle nou, hoe lyk dit as jy in die naam van die Here probeer demone uitdryf en God het jou nie opgeroep nie. Daai daai boosheid kan deur 'n persoon manifester, hy kan opspring, hy kan jou baie baie seer maak. Hy kan ook die persoon in wie daai boosheid binne is ook natuurlik baie baie seer maak. Dan 'n baie belangrike skrif wat die Here vir my gee as waarskuwing vir ookin wat in die naam van die Here praat en optree en al hierdie tipe dingetjies doen sonder om goede God hulle die autoriteit en gesag gegee het gee die Here vandag vir my hierdie skrif om julle te waarsku Matteus 7 vers 21 en 23. Nie elkeen wat vir my sê Here, Here, sal in die koninkryk van die hemel ingaan nie, maar net hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Baie sal daardie dag vir my sê, Here, Here, het ons dan nie in u naam gepreek nie, deur u die naam bose geeste uitgeruif en deur u die naam baie wonders gedoen nie, dan sal ek openlik vir hulle sê, ek het julle nooit geken nie. Gaan weg van my af julle wat die wet van God oortree. Jy sien my liewe broer, suster, wat is harder? Wat is wat is harder as daai woord as Jesus omdraai, jy dink jy se hart op pad hemel toe en dan draai Jesus om en sê weet jy wat ek het jou nooit ek het jou nooit geken nie. Uh Ek wil vandag vir julle sê nog 'n skrif wat die Here vir my gee. Hoor hierdie waarskuwings. Dit is ook vir wat ek eintlik vandag vir julle sê, moenie buite jou gesag en autoriteit optree. Moenie dinge sê en doen in die naam van die Here as God jou nie opdrag of autoriteit of toestemming gee nie. Moenie bevryding gaan doen as God jou nie opdrag en toestemming gee nie. Moenie hande op siekes gaan lê as God jou nie opdrag gee nie. Ja, jy kan bid. Here mag U wil geskied in elke gebed. Dit is belangrik, maar moet nooit buite jou gesag en autoriteit optree nie. Dis baie belangrik naar die woord Matteus 13. Matteus 13 vers 41 tot 43, hoor die woord van die Here. Die seën van die mens, dis nou vir die dag wanneer die trompet blaas en Jesus Christus kom af. Die seën van die mens sal sy engele stuur en hulle sal uit sy koninkryk verwyder. Luister mooi. Almal wat ander mense in sonde laat val het en almal wat die wet van God oortree en sal hulle in die brandende oengooi daar sal hulle huil en op hulle tande kners dan sal die gelowiges in die koninkryk van hulle Vader skitter soos die son wie ore het moet luister verstaan julle ons moet luister ons moet luister na die opdragte wat die Here vir ons gee ons moet die opdragte van die Here af ontvang my liewe broer en suster dit is kritiek dit is baie baie belangrik My liewe broer en suster, dit is so belangrik. Dit is so so belangrik dat jy jou gesag en autoriteit in opdrag van die Heilige Gees af moet ontvang. Jy kan nie net maak wat jy buite kan wil nie. Ek dink hierdie skrifte praat hard hard en duidelik. Die stem van die Heilige Gees is kritiek en baie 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 belangrik die, dit staan in die Bybel om die boek vol te maak nie die woord sê my skape sal die herder se stem kan hoor en dis regtig dat jy die, die, die krag van die Heilige Gees word gelei om hierdie werk te doen en die skrifwoord wat die Here vir my gee om dit te staaf en bevestig is Johannes 10 Johannes 10 vers 3 ek lees dit vir julle vir hom maak die hekwagter oop die skape luister na die herder se stem hy roep sy skape op hulle name en lei hulle uit baie baie belangrik hulle hoor die stem van die Here dan vers 16 Ek het nog ander skape wat nie uh, van hierdie kraal is nie. Ek moet hulle ook lei. Hulle sal na my stem luister en hulle sal een kudde wees met een herder, baie baie belangrik. Dan vers 27 vers 27 My skape luister na my stem. Ek ken hulle en hulle volg my. Jy sien my liewe broer, suster, jy moet, jy moet deur die stem van die Heilige Gees moet jy gelykan word. Dit is kritiek en baie baie belangrik. Bevryding. Ek wil julle vertel, ek het eendag op 'n een stadium met die 'n bevryding gedoen in die Vrystaat. En ehm um, Ek het die bevryding doen ek. Ek was deur die stem van die Heilige Gees gelei en ons het die bevryding begin doen en op 'n stadion, dit was 'n baie baie aggressiewe bevryding geweest en op 'n stadion, dit was dit was groot geestelike aanvalle en die demone baie keer dit deur die vrou gepraat en daar was 'n stadion wat ek, wat wat die demoon met my praat en ek praat terug met die demoon en toe ek luister na die bose gees in die vrou Toe word my stem stil van die Here. Net da, terwyl ek in bevryding is, kan ek nie met God in gees in my hart praat nie. En en dadelik was my stem stil en ek besef toe dat Wet jy wat daar ek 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 raak stil en en ek vra vir die Here, Here ek kom in die kosbare naam van Jesus en ek vra hom verskoning Here dat ek luister wat hierdie demoon wat deur hierdie vrou manifesteer dat ek luister wat hy vir my sê en ek luister nie na u nie. Ek vra hom verskoning, ek bid en ek vra vir vergifnis, vir genade in Jesus Christus se kosbare naam. En net daar, net daar is my stem weer terug en ek kan ek kan met God praat en ek wil vandag vir sê jy moet Jy moet glad nie na Satan luister nie. Al praat hy met jy met jou en jy moet jy jy moet jy moet amper nie na hom luister nie. Vertel jy moet jy moet net kan luister na die stem van die Heilige Gees. Onthou eh uh, eh uh, die woord leer ons ook dat Satan is die vader van die leuen. So hy sal enigiets probeer doen om jou te mislei en te verlei en jy moet glad nie na hom luister nie. Vertooi as hy baie met jou praat, maak hom stil in Jesus Christus se kosbare naam. Jy het niks vir hom te sê, jy praat nie met hom nie. Vertooi jy luister net na die stem van die Heilige Gees en ons kom nou-nou weer hierso. Baie belangrik. Dit help nie gaan jy gaan luister wat hy vir jou sê en wat is die reg om daar te wees nie. Ek sê vandag vir jou, jy gaan kat en muis met jou speel. Baie belangrik, ons almal weet dat Satan is die vader van die leuen. Wat ook al deel, daai man of daai die vrou manifesteer dat 'n Satan wat binne daai persoon is. So, nou baie belangrik om dit te staaf en bevestig het die Here vir my die volgende skrif gegee. Johannes 8 Johannes 8 vers 43 43 tot uh ek net kyk 43 tot 47 het die Here vir my gegee. Hoor hoor mooi hierso. Waarom begryp julle nie wat ek sê nie? Omdat julle my boodskap nie kan verstaan nie. Julle is kinders van die duiwel. Hy is julle vader en julle wil doen wat julle vader wil hê julle moet doen. Hy was van die begin af 'n modenaar en hy staan nie aan die kant van die waarheid nie omdat daar geen waarheid in hom is nie. Wanneer hy leentaal praat, is dit volgens sy aard want hy is 'n leenaar en die vader van die leeu. Alrite, baie baie blessings. Hy is die vader van die leeu. En omdat ek die waarheid praat, glo julle nie in my nie. Wie van julle kan sonde by my aanwys? As ek dan nie die waarheid praat nie, waarom glo julle nie in my nie? Wie 'n kind van God is, luister na die woorde van God. Jy's daarom luister jy nie, omdat jy nie kinders van God is nie. Die Here het vir my daai stuk gegee, maar net om te staaf en te bevestig dat Satan die vader van die leuen is. Totaal en al, jy kan nie luister wat uit so 'n persoon se mond uit kom nie, want 'n demon wat binnekant hom is, hy gaan met jou kat en my speel. Vertel, baie belangrik, jy moet jy moet deur die Heilige Gees gelei word. Definitief om bevryding te doen, om by die wortelprobleme uit te kom, jy moet deur die Heilige Gees gelei word. As jy optree sonder God se opdrag of jy spreek in sy naam sonder gesag en autoriteit. My liewe broer en suster, as jy niks anders as 'n valse profeet nie en die, die Here gee vir my die volgende skrifte om dit te staaf en te bevestig. Luister mooi na die skrifte wat die Here vir my gee. Daar staan geskrywe Deuteronomium 18 vers 20. Ek lees dit vir julle. O profeet wat om dit aanmagtig om, om in my naam iets te sê wat ek hom nie beveel het nie, moet sterf. Dit geld ook van 'n profeet wat in die naam van ander gode praat. Baie baie belangrik. So dit was so ernstige godtreding as jy in die naam van die Here praat en dinge doen en God het jou nie opdrag gegee nie. Dit is 'n sonde wat tot die dood lei. Vertooi jy jy maak darlik geestelike deure oop vir Satan om deel van jou lewe te word, jou siel en gees te afdien omdat jy dinge doen in die naam van die Here en God het jou nie die opdrag gegee nie. My liewe broer en suster, jy kan nie as jy die die Heilige Gees ontvang as jy 'n kind van die Here, die woord sê met jou mond bely met jou hart glo dat Jesus die Seun van God is en dat hy die Christus is, gebore uit die maagd Maria, hy het gesterf op die derde dag, hy het vader omdat opstaan uit die dode omdat opvaar na die hemel toe en Jesus sit aan die regterkant van God ons almagtige Vader. As jy dit met jou mond bely met jou hart glo, jy die ewige lewe, klaar. Maar weet jy wat? Dit geen nog steeds nie vir jou die reg om in die naam van die Here dinge te doen en buite te sê en te doen en op te tree en die Here gee jou nie die opdrag nie. Ons is God se instrument. Jy dan jouself verloon, onthou jy? Jy het jouself as offer vir God gegee. Jy kry jou opdragte van die Heilige Gees af. Jy doen wat God vir jou sê, nie God wat jy vir hom sê nie. En dis baie baie belangrik, my liewe broer en suster. Dis 'n kritieke skrif. Jy moet jou opdrag van die Here af ontvang. Ek self ook in my bediening. Ek sit by die huis, ek skryf my briewe, my video's soos die Here my lei. Maar ek gaan by hy ek uit as God die opdrag gee en as ek hier uitgaan weet ek klaar waarheen ek gaan wat moet ek daar gaan doen en ek weet wat die Here van my verwag en ek bly gehoorsaam onthou as jy kyk na Saul of Saul sê hele koningskap is van hom afgeskeer hoekom omdat hy ongehoorsaam is. Hy was ongehoorsaam toe die Here sy koningskap van hom afgeskeur. Moenie jy dieselfde fout maak nie. Jy, jy kry 'n opdrag van die Here. As die Here nie vir jou opdrag gee nie, bly jy stil. As die Here jou nie 'n opdrag gee nie, doen jy niks. Jy staan terug en jy bid. En jy bid en jy vertrou vir God. En jy as jy God se stem nie kan hoor nie, is daar in elk geval 'n probleem. Dan moet jy in suiwerheid kom. Jy moet God se stem ontvang. So waarof wat daar God in die hemel is, jy moet met die Here kan praat. Jy moet met hom 'n gemeenskaplike verhouding hê. Hoe moet jy vir jou stuur. Hoe wil jy die Here deel maak van jou besluite? Hoe wil jy die Here deel maak van jou gesin en jou familie, jou gesondheid, jou finansies, jou besigheid, die pad vorentoe as jy dan eers met God kan praat nie? My liewe broer en suster, Dit is kritiek. As jy God se stem kan hoor, nie, wil ek vandag vir sê jy kan net sowel by jou huis uit stap, kry vir jou 'n klip, was hom skoon in die tuin, sit hom in jou sitkamer en dan bid en dien hom of want hy kan ookie met jou terugpraat nie. Ons dien 'n lewendige, almagtige, allerheilige, alomteenwoordige God. Jy moet die stem van die Here kan hoor. Jy moet met hom 'n gemeenskaplike verhouding kan hê en jy moet optree wanneer God vir jou die opdrag gee. Jy moet gaan praat as die Here vir jou 'n opdrag gee. Alrite en jy tree dit op as die Here natuurlik vir jou 'n opdrag gee. Jy kan nie by jou gesag autoriteit optree jy gaan totaal en al tot te val kom. Nog 'n skrif wat die Here vir my gee, 2 Korintiërs 11, 2 Korintiërs, 2 Korintiërs 11, uh, ek laat net daai skrifwoord gou kry. 2 Korintiërs, daar's hy, 2 Korintiërs 11 vers, laat ek net kyk 13 tot 15. Ek lees dit vir julle. 13 tot 15. Sulke mense is vals profete of apostels. Hulle gaan oneerlik te werk deur voor te gee dat hulle apostels van Christus is en geen wonder nie. Satan self doen hom voor as 'n engel van die lig. Daarom is dit ook nie snaaks dat sy dienaars hulle voordoen as mense wat die wil van God doen nie. Aan die einde sal hulle kry wat hulle vir hulle dade verdien. My liewe broer en suster, Jy wil nie buite jou gesag hetoriteit optree en dinge valslik in die naam van die Here doen en jy gaan totaal en al, jy gaan baie baie sleg. Tweede kom baie baie sleg en jy gaan definitief vir elke ongeregtigheid, vir elke sonde gaan daar rekenskap gegee word op die dag van oordeel. Baie baie belangrik. Jy die Here vir my nog 'n skrif uh, Mattheus 12, Mattheus 12:25 tot Ja, 25 tot 30. Ek lees vir julle, luister na die woord van die Here, luister hierso. Jesus het egter geweet wat hulle dink, en hy het vir hulle gesê, luister mooi. Elke koninkryk wat onderling verdeel is, gaan ten gronde. En geen stad of huis wat onderling verdeel is, sal bly staan nie. Luister mooi. As die Satan dan die Satan uitdryf, is dit hy, is hy teen homself verdeel. Hoe kan sy ryk dan bly staan? En as ek met beulsebul se help die bose geeste uitdryf, met wie se hou doen julle volgelinge dit dan? Julle eie volgelinge sal as julle regters optree en wys dat julle verkeerd is. Aangesien ek deur die Heilige Gees van God die bose geeste uitdryf, het die koninkryk van God inderdaad tot by hulle gekom. Hoe kan iemand tog by die huis van 'n sterk man ingaan? Dis nou wanneer jy bevryding doen, die sterk man is die bose gees wat binne die persoon is. Hoe kan iemand tog by die huis van 'n sterk man ingaan en sy goed vat as hy nie vooraf die sterk man vasbind nie? Eerdan sal hy sy huis kan beroof. Wie nie aan my kant is nie, is teen my. En wie nie saam met my die skape bymekaar maak nie, jaag hulle uit mekaar. My liewe broer en suster, hierdie Bybel praat klip klip steenhart en ek het soveel respek vir die woord en lief vir die Here en ek kan sien hoe kom die skrifte ook hoe sit ek dit op my eie lewe neer in die be bevrydingswerk en bedieningswerk van ek, wat ek vir die Here doen dis 'n absolute eer en voorreg om om die woord by die daad te kan voeg skriftelik en te sien wat God se heilige gees hier buite kan doen alles natuurlik in gehoorsaamheid hoor nou mooi luister luister mooi wat ek sê drink jou koppie koffie koppie tee drink jy kourank se terug luister mooi wat ek sê. Luister baie baie mooi. Jy kan nie die hele Bybel uit jou kop uitken. Die hele Bybel uit jou kop uitken. Jy kan my bevryding soos 'n papegaai uit jou kop uitleer. As God jou nie 'n opdrag gee of jou die autoriteit gee om bevryding te doen nie, is jy niks anders as 'n valse profeet nie. My liewe broer en suster, hoor wat ek vandag vir jou kan sê. Jy kan soos 'n papegaai alles leer en doen in die Bybel uit jou kop uitken. Jy moet die oorlogsveld ken. Jy moet weet wat God van jou verwag want God ken die diepste donkerste geheim van elke persoon se hart hier buite. God weet waar die wortelprobleem in 'n persoon se lewe waar die waar die wortelprobleem is, of dit deur sy bloedlyne kom of deur homself deur sy eie sondes. God weet dit. Baie keer is daar slegte vrugte aan die persoon se boom of of slegte sy takke aan 'n boom, maar dit is alles deel van 'n groot wortel probleem in 'n persoon se lewe en jy gaan dit nie weet as jy nie deur die Heilige Gees punt nommer 1 gestuur is, geroep is en opdrag gekry het om bevryding op daai persoon te doen. My liewe broers en susters, jy wil nie hel toe gaan deur ongehoorsaamheid nie. Jy wil Jy wil hemel toe gaan, jy is omdat jy gehoorsaam is, baie baie belangrik. So hoor mooi, jy moet jou gesag en autoriteit van die Heilige Gees afkry. Jy moet God se stem in jou hart kan hoor en die opdragte van die Here afkry. Baie baie belangrik. All right. Dan gaan ons verder aan. Wat outomaties gaan gebeur as jy jouself oproep en probeer copy and paste ander mense se bedienings op jou eie lewe neersit. Al wat Satan gaan doen met jou, hy gaan kat en muis met jou speel. Dis al wat hy doen. Hy gaan jou geestelik soos 'n bloedsier uittap met jou kat en muis speel en jy gaan frustreer raak, jy gaan opstandig raak omdat jy teen mure vas hardloop en op 'n eendag is dit alles jou eie skuld omdat jy ongehoorsaam is. Baie baie belangrik. Mense moet weet baie belangrik. Luister mooi, luister mooi wat ek sê. Mense moet weet Wat dit beteken om tot volle inkeer te kom. Baie baie belangrik. Hulle moet weet wat van hulle verwag word. Alrite. Hulle moet weet wat beteken dit om tot volle inkeer te kom. Dan hulle moet weet wat God natuurlik van hulle verwag. Dis baie baie belangrik en dan baie belang, luister mooi. Hulle moet weet hoe Satan hulle kan aanval. Alright, hulle moet dit weet, jy moet dit vir hulle leer. Mense moet weet hoe kan Satan hulle aanval? Watter kanale kan Satan gebruik? Dit is kritiek. Dit is baie baie belangrik. Mense moet vertaai die grond moet reg en goed voorberei word. My liewe broer, sister, dit is verskriklik belangrik. Daai persoon moet die geestelike aspek van ons geloof verstaan. Hy moet weet wat is sonde? Wat sien jy as sonde? Wat sien ek as sonde? Wat sien God as sonde? Hoor jy wat ek sê? Wat sien jy as sonde? wat sien akkasone wat sien gortasonde en dit is hoekom die wet en geboy daar is om vir jou en vir my te leer wat sonde is hoor die woord van die Here die Here maak dit hartendelik dat ek dit moet spreek dat julle dit moet hoor hoor die woord van die Here in in in, in uh, uh, Matteus 5 Matteus 5 vers 17 tot 20 Hoor die woord van die Here, luister. Moenie dink dat ek, dis Jesus, gekom het om die wet of die profete ongeldig te maak nie. Ek het nie gekom om hulle ongeldig te maak nie, maar om hulle hulle volle betekenis te laat kry, hoorie sul. So. Dit verseker ek julle Die hemel en die aarde sal eerder vergaan as dat een letter of letterstreepie van die wet sal wegval voordat alles volëindig is. Wie dan ook een van die geringste van hierdie gebooie ongeldig maak en die mense so leer, sal die minstige ag word in die koninkryk van die hemel. Maar wie die wet gehoorsaam en anders so leer, sal hoog geag word in die koninkryk van die hemel. Ek sê vir julle, dis Jesus die Christus, die seun van God wat hier praat. As jy net getrou is aan die wet, nie meer inhou as die van die skrifgeleerdes en die fariseërs nie, sal jy nooit in die koninkryk van die hemel ingaan nie. My liewe broers en susters, hoe hard wil jy hê moet die Bybel met jou praat? Hoe hard? Hoe hard wil jy hê met die Bybel met jou praat? Die wet is daar om vir ons te leef wat is reg en verkeerd, die gebooie, die wette. Hoe gaan jy in elk geval weet wat 'n sonde is, zondags? God het nie vir jou wys nie. Baie belangrik. Dan gee die Here weer vir my nog 'n skrif, Romeine 3 vers 20, Romeine 3 vers 20 en vers 31. Hoor die woord van die Here. Daarom sal geen mens op grond van wetsonderhouding deur God vrygesprok is vrygespreek vry word nie. Inteendeel, deur die wet leer 'n mens wat sonde is. Jy sien my liewe broer en suster, As, Jesus, as jy sê Jesus is totaal en al uit die prentjie uithaal. As jy besluit nee, ek glo nie in Jesus Christus nie, ek doen nou net wat die wet sê. Vertel my, dan sê die woord as jy net doen wat die wet sê en jy glo nie in Jesus Christus nie, jy is ook verlore. Dis wat daai skrifwoord sê. Maar deur die wet Leere mens wat sonde is baie baie lank. Dis hoe jy weet wat sonde is, is deur die wet, die geboëe, verstaan jy? Vers 31 van Romeine 3, vers 31. Hoor hoor hierdie woord van die Here. Hef ons dan deur die geloof die wet op? Beslis nie. Ons laat die wet jyis tot sy reg kom. Jy sien my liewe broer en suster, as die gebooie en die wette vir jou sê, uh, uh jy mag nie moord pleeg nie. Nou gaan jy uit in 'n apartheid oorloog, gaan skiet jy mense dood. Wat het jy gedoen? Jy het moord gepleeg. Of 'n vrou gaan en sy gaan sy gaan kry haar borsie. Wat het sy gedoen? Sy het moord gepleeg. Nou in die tye voor Jesus Christus gekom het as jy moordpleger, wat het hulle met jou gedoen? Hulle het jou met klippe dood gegooi. Alrite. Toe kom hier Jesus, die Christus, die seun van God in die prentjie en hy bring die genade na jou toe. Nou wat gebeur nou? Nou moet jy sonus erkenning belei En jy moet natuurlik bevryding bevryding ontvang wat vir elke aksie en vlees is daar 'n reaksie op jou sieeling gees. Verstaan jy? So jy moet sonne belynes doen en jy moet bevryding doen en bevryding ontvang sodat jy van die regte van Satan verlos en bevry kan word. Nou baie belangrik, baie belangrik, jy bely die sonde. Wat is die sonde wat jy gedoen het? Here, ek het mense doodskiet, ek het mense vermoor of ek het haar borgie kry. Nou vergewe die Here jou vir daai sonde. Nou moet die geestelike regte van Satan gebreek word. Wat toe jy daai sonde doen, toe maak jy jouself geestelik oop vir 'n demon of deel van jou lewe te wees, moer vloeke, moer demone, gefalle engele wat deel van jou siel en gees geraak het en dit moet verlossing bevry word en dis hoekom bevryding daar is en dis hoekom ook daar skrifte en die woorde wat sê jy moet bevry ontvang, jy moet geestelik en fisies gesuiwer en geheilig word en dan ontvang jy genade. Alraai, die woord sê Enige sondes vergeefbaar behalwe as jy die Heilige Gees laster. So as jy iemand vermoor het, as jy iemand verkrag het, as jy pedofiles of jy 'n vrou eggewerspel gepleeg, ergbreek gepleeg het en of jy geld steel of jy regering nie betaal nie of jy haat of verstaan my punt mooi, vir alles is daar genade. Sol jy sonder bely ontvang jy genade. Godverlossing maak jou vry deur die krag van die Heilige Gees, deur die bloed van die Lam word jy verlossing vrygemaak siel, gees en vlees. Dan wat sê Jesus? Gaan uit en sonder nie weer nie. Alright, 바이아 바이벨ang. Verstaan jy hoe werk die genade van God? As jy kyk in die tyd voor Jesus Christus gekom het, dis hoe kom daar hoër hoë priesters was. Hulle het hulle die diere, die bokke die gebring, en die voëls gebring, hulle sonde bely en dan daai diere ingestaan met hulle bloed vir die vergifwoning van sonde. Dis hoe kom die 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 tempeldiens daar was, die hoë prieskap. Nou Jesus het die lam vir jou geword wat geslag het. Sy bloed is daar vir die vergifwoning van jou sonde, wat jou skoon was. En enige sonde vergewebe, maar as jy die Heilige Gees gelaster het. Verstaan jy wat ek bedoel? Jesus het lam geword, die ewige verbond wat met ons s'n deur sy bloed as die nuwe verbond beseël. Daar's genade vir jou. Die sondes moet erken, bely en gedastansieer word. Kragtig, baie, baie, baie belangrik. All right, so wat sien jy sonde? Wat sien ek as sonde? En natuurlik, wat sien God as sonde? Dis wat die woord van God ons leer deur daardie woord. Baie, baie belangrik. Nou luister baie mooi hierso. Die woord sê: "Gaan uit en sondig nie meer nie." All right, dit wat die woord sê. Die laaste ding wat jy in jou hele lewe wil doen, all right, is na jou bevryding om weer in dieselfde sondes te gaan terugval. Alrite, jy wil dit nie doen nie. Jy moet jy moet kan weet wat 'n sonde. As die Here vir jou sê heilig jou Sabbatdag, wil jy nie na jou bevryding weer gaan sit in 'n restaurant of partytjie of 'n sportstadion toe gaan en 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 musiekkonserte gaan by. Jy moet jou dag kan heilig, jy moet dit kan eerbiedig. God sê dit, nie ek nie. Die Bybel sê eer eer jou Sabbatdag, heilig jou Sabbatdag. Alrite, nou baie belangriker, die laaste ding wat jy wil doen, nou leer niemand veel wat 'n sonde nou gaan doen jy dit weer. Nou wat sê die woord wat gebeur het en as jy daai selfde sonde weer doen. Kom ek lees dit vir julle. Matteus 12 vers 43 tot 45. Matteus 12 vers 43 tot 45. Wanneer 'n onrein gees uit 'n mens weggaan, swerf hy deur dorstreke op soek na 'n rusplek. As hy dit nie kry nie, sê hy ek gaan terug na my huis waar hy uit weggegaan het. Hy kom dan terug en kry dit onbewoon, skoon en aan die kant Dan gaan haal hy sewe ander geeste nog slegter as hy self en hulle trek saam met hom in en gaan woon daar. Aan die einde is so mense slegter daaraan toe as aan die begin. So sal dit ook gaan met die slegte mense van vandag. Jy sien my liewe broers en susters, die Bybel praat verskriklik verskriklik hard en duulik. Jy kan nooit vra vra nie want die by word jy jou Bybel lees, ken jy jou Bybel en jy stap 'n pad saam met die Here. Jy moet onthou dat God ken die diepste donkerste geheim van elke mens se hart hierby. Onthou dit altyd. Jy kan jy jy kan vir jouself lieg. Jy kan vir ander mense lieg. My liewe broers en susters, jy kan vir my ook lieg, maar vir God sê jy in jou hele lewe nie kan lieg nie. Vertoon jy 'n boom word aan sy vrugte geken. Dis wat Jesus Christus ons geleer het. 'n Goeie boom Kan nie slegte vrugte dra in 'n slegte boom of nie goeie vrugte nie. Verstaan jy? Jy kan aan 'n mens se vrugte sien as Jesus Christus binne hom, is Satan binne hom of is Jesus Christus en Satan binne hom. Vertel my want party mense wil hemel toe gaan en hulle wil die wêreld geniet. Vertel jy, daar's geeslike regte van Satan in hulle lewe oop. Vertel hom dat nou deur homself of hulle bloedlyne kom, daar's wortelprobleme binne hulle lewe. Vertoon jy in hulle siele Geestes en geestesafdelinge. Daag gee die Here vir my skrifte om dit met julle te staaf en te bevestig. Die eerste skrif is Psalms 51:7. Ek lees dit vir julle, hoor hiersou, 51:7, Psalm 51:7. Ek was al skuldig toe ek gebore is met sonne belaaid toe my moeder swanger geword het. Alright, baie baie belangrik. So jy's in die baarmoeder uit as jy gebore en uh gebind aan sonde, definitief. Waar gee die Here my nog 'n skrif om dit te staaf en te bevestig? Eksodus 20 vers 2 tot 6. Ek lees dit vir julle. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelings maak van wat in die hemel daarbo of op aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders. Luister hierop. So, ek reken kinders die sonne van hulle vader tot selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die 1000 te geslag van die wat my liefhet en my geboeie gehoorsaam. So, jy sien my liewe broer, suster, die eerste gebod sê vir jou jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand met al jou krag. Baie van ons voorgeslagte het betrokke geraak by oorlog, by moord en selfmoord, by hoerery en bloedskande en okkultes en Afgodsdienste soos hierdie vrymesselaars en broederbonders en Osawa brandwagte en Round Tables en satanisme en oproep van voorvadergeeste is heel en dan baie ook betrokke geraak by valse gelowe soos boeddisme en hindoeïsme hierdie islam geloof verstaan my punt en enige persoon wat God liefhet soos die eerste gebod sal hom nooit betrokke maak by hierdie sondes of by hierdie e uh, instellings nie by hierdie false instellings nie. Verstaan jy, dit is baie baie belangrik. Dis hoekom die Here ook daai waarskuwings hart en duile gee. Nog 'n skrif 2 Korintiërs 7:1. Ek het hom gelees, ek gaan hom weer vir julle lees. Hoor die woord van die Here. Geliefdes, hierdie beloftes is ook vir ons. Laat ons ons dan reinig van alles wat liggaam, dit is jou vlees en gees verontreinig en ons ingehoorsaamheid aan God volkome aan hom toewy. Dit is hoekom onderskeiding van gees ook een van die 9 gawes van die Gees is. Vertel aan julle baie belangrik. Jy moet sieling gees gesuiwer en geheilig word met die bloed van die lam en deur die krag van die Heilige Gees verlos en bevry kan word. Baie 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 belangrik. Dan baie belangrik, jy moet besef en weet dat jy in sonde lewe. Kom ons sê jy het al sondes gedoen in jou lewe. Jy het nooit bevryding ontvang nie. Of jy stans op die oomblik lewe jy in sonde. Jy is besig met hoorery, jy's nie getroud nie, jy slaap by vrouens en jy het mense doodgemaak en verkrag en gesteel en jy jy lewe in in 'n korrupte, goddelose lewe hier buite kan. Dan en en na hoeveel vermaanings bly jy nog steeds volhard in jou sonde. Weet jy wat noem die Bybel jou dan? Dan is jy is slaaf van die sonde. Alrite, die sonde is niks anders as Satan en sy bose koninkrykie. Vertoon jy in vleeslike taal praat jy van sonde, in geestelike taal praat jy van Satan en sy bose magte. Baie baie belangrik. Nou hoor hierdie woord. Johannes 8 vers 34 tot 36. Hoor die woord van die Here. Ek lees dit vir julle. Ehm um, Jesus sê toe vir hulle: "Die vir dit verseker ek dat julle elkeen wat sonde doen, is 'n slaaf van die sonde. 'n Slaaf bly nie vir altyd by 'n huis gesin nie, 'n seun bly vir altyd. Eers as die seun julle vry maak, sal julle werklik vry wees. Vertaal jy dit baie belang, jy wil verlossing vrygemaak word sielgees en vlees. Elke afdeling van jou lewe wil jy verlossing vrygemaak word. Dit is baie baie belangrik, want weet jy wat? Weetie wat gebeur as jy begin dinge doen wat jy nie wil doen nie, dan is dit die sonde wat in jou is wat jou misbruik as 'n vesting om al sy vuil werk te doen. Vertou my, dis nou hoe Satan werk. Dis hoekom daar moorde en verkrachtings is en diefstal en al hierdie goddelose goed. Hoor die woord. Die Here gee vir my nog 'n geskryfde woord, Romeine 7:20. Ek lees dit vir julle. Hoor hiersou. En as ek nou doen wat ek nie wil doen nie, dan is dit nie meer ek wat dit doen nie. Maar die sonde wat in my woon. Hoeveel keer het jy al gelees in nuusberigte wat die persoon se uit so kwaad geword in die ingewing van die oomblik, het hy 'n mes gevat en iemand doodgesteek en hy kan dit nie onthou nie. Dit is asof iets oor hom gekom het en dinge gedoen wat hy nie moes doen nie. Weet jy nou wat dit is wanneer daar sonde in jou is, wanneer Satan regte oor jou sieelingeetdesareas het en op 'n stadium kom daai boosheid. Hy vat beheer. Jy's onder, jy's in die gevangenskap van Satan vasgevang en Satan misbruik jou as 'n vesting om al sy foute te doen. So sy baie mans gebruik om by 'n klomp vrouens rond te slaap. Op so 'n manier gebruik Satan daai man om almal te bind geestelik aan sy okkulte. Vertel hom hy kry 'n vrou waarvan Spreuke 5 en Spreuke 7 praat van die slegte vrou wat by elke die tweede man slaap. Elke man is welkom. En op die ouene van die dag nê, nee, bin sy al daai man, satter gebruik as 'n vesting om al daai mans te te bind aan sy ekkelte. Want dit gaan nie net oor die vleeslike daad wat sonde is nie. Dit gaan wat in gees gebeur. Jy word een in gees, maar daai eensde vrou of daai man, daai sielsbinnings en alles wat daarmee natuurlik gepaard gaan. Vertel jy baie baie belangrik. God maak 'n mens ontvanklik. Luister baie baie mooi. My liewe broer en suster, as God vir jou nie Die opdrag gee om bevryding op iemand te doen. Nie. Luister mooi, ek het ek het eerste klas ondervinding van wat ek praat. As die Here jou 'n opdrag gee om bevryding op iemand te doen nie, dan gaan jy teen mure vaarspraat. Daar gaan geen vrug en seën wees nie want God is die God wat mense ontvanklik maak. Hy oortuig die persoon deur die krag van die Heilige Gees. Vertooi, as God die opdrag gee nie, gaan jy teen mure vaarspraat, dan sal geen vrug en seën op jou werk wees nie. Geslim my, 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 my liewe broers en my liewe broers en susters soms raak Christene, my broers en susters in die een liggaam van Christus. Soms raak my medebroers en susters in die in die in die in die kosbare naam van ons Here Jesus hulle raak oorywerig en gaan buite hulle gesag en autoriteit uit. Vertel hulle gaan doen dinge wat hulle nie opdrag van die Here af ontvang het nie. Dit is presies wat Satan wil hê. Uh, vertaai hy, hy hy dis wat hy presies hy wil vertaal jy is gedoem totaal en al tot te val te kom is soos iemand wat 'n sopkom bys kom oopmaak en na 'n jaar wat hy nou die hele wêreld al kos gegee het is hy halfbankrot want hy het al sy geld aan kos uitgegee hy kry geen ondersteuning van geen mense af nie nou sit hy en hy het honderde duisende rande uitgegee daar's geen vrug en seën op sy werk nou is hy kwaad vir die hele wêreld en vir God en al wat die Here vir daai persoon gaan sê weet jy wat ek het nooit vir jou opdrag en toestemming gegee nie en daar sit hy nou huis in sak en sy geloof is inflade en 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 nou is hy kwaad vir die hele wêreld maar dit is omdat God nooit die opdrag gegee het. Jy kan nooit buite jou gesag, autoriteit optree nie. Jy moet jou opdragte van die Here af ontvang. Dis baie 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 belangrik anders tens jy gedoem om tot 'n val te kom. God is in beheer van alles en almal my liewe broers en susters. Hoor julle wat ek sê? God is in beheer van alles en almal. Alles gaan oor gehoorsaamheid. Daar's die Farao in Egipte. Hy was nie eers 'n Christen gewees nie. Hy het nie geglo in Jesus Christus nie. Hy het nie geglo in die God van die hemel nie. En ons sê dit God hom gaan manipuleer. Ek wil amper sê kat en muis met hom gespeel sy hart verhard en versag. God is in beheer van alles en almal. En alles, alles, alles in God se koninkryk gaan oor een woord en dit is gehoorsaamheid. Baie baie belangrik. Nou kom ek by die volgende punt en wat die Here ook op my hart kom lê en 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 dit dit gaan oor hoe Satan jou kan aanval. Nou baie belangrik Satan kan ons geestelik aanval, geestelik en hy kan jou vleeslik aanval. En die Here wil graag hê ek moet vandag vir julle net 'n paar Voorbeelde gee uit die woord van God uit hoe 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 Satan jou vleeslik kan aanval en hoe hy jou geeslik kan aanval en ek en ek ek gee daai bewyse die eerste ene wat Satan jou vleeslik kan aanval wat jy kan gaan lees wat hy vlees deur iemand aanval so Satan gebruik iemand as vesting om sy vuil werk te doen die eerste voorbeeld is die besetene van Gedara jy kan dit gaan lees in Lukas 5 vers 1 tot 20 Lukas 5 vers 1 tot 20 en hoe hy sit daai boosheid uit ai uh, daai besete na uitgedryf en toe tuis hy 'n normale persoon net soos ek en jy daai besete al hy liggie het hy alles in die varke in gedryf en toe's hulle daar uh, oor die walle daar in die see in toe verdrink hulle vertel jou nou baie belangrik daar't Satan deur die besetene van Gedarae gemanifesteer vleeslik all right Nog 'n vleeselike manifestasie is die bose gees in die man by die seuns van Skewa. Bybelaan wat ons nou-nou gelees het, wat daai bose gees wat binne daai persoon sê, ek ken Jesus en van Paulus weet ek, maar wie is jy? En toe manifesteer daai demoon en hy manifesteer deur daai persoon en hy het hulle aan die brand ge, gevoeder en geslaan, hulle uitmekaar uit geslaan, vol wonde en stikkend was hulle geslaan geweest. Dit kan julle weer eens gaan lees by Handelinge 19 vers 11 tot 20, Handelinge 19 vers 11 tot 20. Nog 'n voorbeeld van 'n vleeslike manifestasie wat Satan deur mense manifesteer, is die manifestasie waar Satan manifesteer deur Simon Petrus, deur Simon Petrus wat wat Satan gemanifesteer het in Matteus 16 vers 22 en 23, Matteus 16 vers 22 tot 23. Daar staan geskryf, ek lees dit somme vir julle, Petrus het hom, dit is Jesus toe op sy geneem en hom begin berispe. Mag God dit verhoet, Here. Dit sou beslis nie met u gebeur nie, maar Jesus het na Petrus teruggedraai en vir hom gesê: "Moenie in my pad staan, jy Satan. Jy is vir my 'n struikelblok, want jy dink nie aan die wil van wat God wil hê nie, maar aan wat mense wil hê." sien julle hoe hy het Satan selfs deur Simon Petrus gemanifesteer. Dit is wat jy noem 'n vleeslike manifestasie deur mense. Alraai, baie baie belangrik. Nou gaan ons oor na die geestelik, wat Satan jou geestelik kan aanval. Voorbeelde daarvan, net so 'n paar. Daar's baie in die Bybel, maar gee net 'n paar voorbeelde. Geestelike, maar wat Satan in gees aanval. Die eerteene, die eerste foebo wat die Here vir my gee, daar's drie wat ek gaan gee. Paulus se doring in die vlees, 2 Korintiërs 12 vers 7 tot 10. Paulus se doring in die vlees. Vertel jy, hy's Paulus is opgeruk tot in die derde hemel en Toe hy afkom toe laat die Here 'n bose gees toe om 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 te verhoed dat verdaai hom om vir hom vir Paulus met die vyfde byte dam as hy hoogmoedig raak. Vertaai jy twee keer, drie keer netheid tot God gebid om daai bose gees weg te vat en die Here vir ons sê my genade is vir jou genoeg. Vertaai waar jou kragte laag is, dit waar God se kragte verheerlik word wanneer jy swak is, is God sterk in jou en word die Here vir jou gekin die troonkar. So baie belangrik, die bose gees met die doring in die vlees in Paulus se lewe. Dit was 'n geeslike manifestasie waar die Here 'n bose gees toegelaat het om om saam met Paulus te beweeg om ook te verhoed dat hy nie hoogmoedig raak nie om met die vyfte by te dan. Oralite jy kan dit lees 2 Korintiërs 12 vers 7 tot 10. Dan die volgende skrif die die bose gees wat deur die Here gestuur is om Saul te ontstel. Vertel jy dat die Here hoe kan ek sê Saul was ongehoorsaam en sy koningskap is van hom afgeskeur en sodat die Here ook 'n bose gees toegelaat om vir Saul te ontstel en hoe veel keer het hy vir daardeur probeer doodmaak. Vertel jy dit kan jy lees in 1 Samuel 16 vers 14, 1 Samuel 16 vers 14 wat die Here 'n bose gees toegelaat het om vir Saul te ontstel. Kragtige skrif en dan eh, nog 'n gevoel wat die Here vir my gee die leengees wat wat gekom het oor al agap se profete behalwe oor miga wat God se geroepte profeet was verdaai die leen die leengees God het 'n leengees toegelaat oor al agap se profete behalwe miga en dit kan julle lees in 1 konings 22 1 konings 22 vers 20 tot 23 so daar gee ek vir julle Sis voorbeelde van vleeslike en geeslike manifestasies en eh uh, vandag nog is dit so onthou God is gister vandag môre altyd dieselfde en dis hoekom die woord ons ook leer Efesiërs 6:12 ons vyand is nie teen vlees en bloed nie maar teen elke bose mag in die lig. Jy sien my liewe broers en susters, jy lê glo in God die Vader, Seun en die Heilige Gees. Vertel jy as jy vandag dood gaan, waar wil jy heen gaan? Nee, koort ek wil hemel toe gaan. Die plek waarheen jy wil gaan is in gees. God die Vader sit op sy troonstoel op bo kan jy dit sien nee jy kan dit nie sien nie vertooi God die Vader sing Gees die die troon is is alles in Gees as jy tot bekeer of tot bekeering kom wat wat ontvang jy die Heilige Gees kan jy die Heilige Gees sien nee jy kan nie die Heilige Gees sien nie vertooi net so Leer die Bybel ons kom Satan na jou teen sy bose magte. Dit is alles in gees en dit is ook waar geloof inkom en natuurlik God se gehoorsaamheid om na sy stem te luister om die bose magte te te verdryf, totaal en al te verdryf uit mense se lewens. Dit is baie baie belangrik. Moet nooit buite jou gesag praat, bedien of optree en tree net op as God vir jou opdrag te gee. Belangrike raad wat ek vandag met julle wil deel. Luister mooi. Belangrike raad en wysheid vir almal wat bevryding doen of wil gaan doen. Uit 6 jaar se ondervinding het God my die volgende geleer. Ek gaan dit nou met julle deel. Deel. Deur baie val en opstaan het God my met wysheid geseën. Vandag weet ek wat God van my verwag. Ek weet ook hoe die duiwel aanval my liewe broer en suster. Hy kom soos 'n dief in die nag, soos 'n engel van die lig, soos 'n bringerlie op soek na iemand om te versind en te verskeer. My liewe broer en suster, Jy moet opreg wees soos duwe, versigtig wees soos slange, waaksaam wees teen die bose aanvalle van Satan wat hy kan jou deur enige kanaal aanval, hier buite. En dis hoekom jy gaan nie weet hoe kan hy aanval as jy nie bevryding ontvang en wat die grond nie reg en goed voorberei nie. Jy moet weet hoe Satan jou kan aanval. Hy kan jou in jou gesondheid aanval, jou finansies, jou vrou, jou man, jou kinders, jou ouers, jou vriende, jou vriendinne, jou vyande. Broer en suster, Satan kan jou op enige manier aanval my liewe broer en suster en jy moet gefokus wees en en dit kan vertaai dit kan teenstaan en bid daar teen op die regte maniere soos die Christus ons kom leer het. Nou baie baie belangrike raad en wysheid wat ek met almal wil deel wat die Here ook vir my in hierdie 6 jaar geleer het. Die eerste punt Es vra altyd vir God of jy iemand saam met jou moet vat as jy bevryding gaan doen. My liewe broer en suster, as jy uitgaan om 'n persoon bevryding te doen, vra altyd vir God dat iemand wat vir saam met jou beweeg kan daai persoon saam met jou beweeg. God sal vir jou sê ja of nee en as God sê nee, dan moet jy weet, jy kan hoe suiwerheid en heiligheid voor die Here staan as daai persoon, jy weet nie wat doen daai persoon in sy donker tye, in die donker gange, in die aande wanneer jy jy, jy jy slaap. Jy weet nie wat doen daai man nie. Vertel en as hy nie in suiwerheid en heiligheid is nie, is te direk te geestelike deur in die bevrydingskamer in waar bevryding gedoen word. Baie baie belangrik, vra altyd vir God of iemand saam met jou kan gaan, saam met jou kan werk as jy die bevryding gaan doen definitief in Jesus Christus se naam. Dan kry jy 'n opdrag van God af. Baie belangrik, ons het nou baie daai punt aangeraak. Moenie te vinnig hande oplê nie. All right, as God vir jou sê, "Al lê hande op, al lê hande op." Niemand lê jou ook die hande op as God jou nie 'n opdrag gee nie. Baie baie belangrik. All right, want Satan kan deur valse profete kan hulle jou kom kom, kom bind aan hulle okkultus eh uh, eh uh, deur deur hande oplegging baie baie belangrik kry jou opdragte van die Heilige Gees af jy moet God se stem kan hoor dis baie baie belangrik dan bevestig met die Heilige Gees in jou hart dat die bevrydingswerk wat jy gedoen het volledig gedoen is. Vertoon jy, as jy daar as die Here sê dit is volbring of jou werk is reg, eh, dan maak jy klaar en jy beweeg uit. Jy het jou werk gedoen. Versoek jy, saad is geplant, God gaan daai saad beskerm en hy gaan kunsmis en water gooi in daai land in, us as die saad ry. Want God is totaal aan al beheer. Jy moet net die opdrag 100% kan gehoorsaam. So as die Here vir jou sê dit is reg gedoen en jou hart staaf en bevestig het, dan's dit klaar, dan gaan jy. Vertoon jy moet altyd seker maak Die werk is reg en goed gedoen volgens die perfekte wil van die Here, baie baie belangrik. Dan moet nooit luister na demone nie. Luister net na die stem van die Heilige Gees. Alraai baie baie belang. As jy goed met jou wil begin praat, as enigiets deur daai ding binne versteur maak om stil in Jesus Christus se kosbare naam. Jy luister nie na hom nie, jy luister na die Here. Klaar. Alraai moenie luister wat demone vir jou sê nie, want al oh, wat hulle gaan doen, hulle gaan katte en muis met jou speel. Vertou jy luister nie na daai boosheid nie. Jy luister nie want hulle is die Vader van die leen. Jy luister net na die stem van die Heilige Gees. Baie baie belangrik. Dan die volgende punt Luister mooi, ek het kennis en wysheid van wat ek hier praat. Moet niks en niemand anders te vertrou nie. My lieve broers, sitter, ja, ek moet mekaar bedien met ons geestelike gawes en wat die Here op kol op jou hart sê om te praat, dat doen jy wat die Here sê. Maar jy luister nie na ander mense en jy leen jou ore uit aan ander mense nie. Vertel as iemand iets oor jou uitspreek of hulle profeteer of hulle sê die Here sê so dan sê jy weet jy wat ek gaan huis toe ek sal ek sal gaan bid oor dit wat jy vir my gesê het en as die Here vir jou sê dit kom nie van hom af nie knip jy dit af in Jesus Christus se kosbare naam vertaal jy uh, um, ons wat so in die kanale ons stem is oop terwyl iemand nog profeteer of goed spreek in die naam van die Here oor my dan vra klaar in gees terwyl daai persoon nog praat Here dit wat hierdie persoon sê kom dit van jou af as die Here vir my sê nee my kind dit kom nie van my af nie aanvaar ek dit nie ek knip dit af oor my lewe en Jesus Christus se kospaan dan baie baie belang. Jy kan nie net ja en amen vir alles wat mense oor jou sê nie. Jy lieg dan aan niks en niemand behalwe die stem van die Heilige. My liewe broers en susters, jy sal naderis in die Bybel sien dat Jesus om 'n tafel sit en sê: "Hey Jannie, hy koos hy Petrus, hy Johannes Wat sê God daar vir my nie. Jy sal dit nie sien nie my liewe broer en suster want Jesus Christus is jou rolmodel. Jy kry jou opdrag van die Heilige Gees af en jy luister net na God en God alleen want jy gaan rekenskap gee vir die werk wat jy doen en vir jou optredes hier op aarde. Baie baie belangrik, so jy leen jou oor aan niks en niemand uit nie. Baie baie belangrik, jy doen wat die Here vir jou sê. Klaar. En daar's totien, onthou net Satan kan deur enige mens manifesteer. Jou ouers jou man, jou vrou, jou kinders, deur vriende, Satan kan deur enige persoon, deur die president, deur jou doonie pastoor, lera, priester, profeet, Satan kan deur enige persoon manifesteer. En dis hoekom die Woord ook sê, Jesus het nie vrede gebring nie, maar die swaard. Verstaan jy, man? Sy eie huismense sal sy vyande wees. Verstaan jy? Want Jesus het 'n twee drage gebring tussen man 'n dog paan seun, 'n maandogters kom as koendogter, 'n man se eie huisgesin sal sy vyande wees. Nou baie belangrik, al wat die Here daardeur wil sê, jy kan jou ora niks aan niemand uitleen nie want Satan kan jou op verskillende maniere aanval. Baie baie belangrik. Jy luister net na die stem van die Heilige Gees. Volg my raad, ek weet waarvan ek praat. Dan Baie belangrik, waak, waak teen valse profete. Moenie jou ore uitleen nie. Bid oor alles wat ontvang of gespreek word. Jy moet alles staaf en bevestig. Vertaal jy, dis hoekom ek vir jou van die begin af sê jy te godsdienstig gereg om van my te verskil. As 'n engele begin iets sê of as Kurt Jordan iets sê of jou doomie of jou pastoor sê iets, moet jy in jou kamer kan ingaan en sê, Here, Kurt Jordan het vandag ges, dit gesê. Here, kom dit van jou af en jy moet dit kan staaf en bevestig met die Here. Baie baie belangrik. Vertaan want jy Matteus 24:24 sê die Here daar sal valse Christus en profete kom en hulle sal allerlei wonderwerke en tekens doen wat selfs hulle sal self die uitverkorenes probeer mislei maar hulle sal dit nie reg kry as jy die stem van die Heilige Gees kan hoor jy my lieve broer en suster baie mense kan baie dinge praat hier buite staaf en bevestig alles wat jy ontvang met die stem van die Heilige Gees jy moet dit doen Anders tog is jy gedoem om tot te val te kom. Hoor, ek die Here hoor wat ek vandag vir jou sê. Jy moet met die Here verhouding, jy moet met hom in gees in jou hart kan praat, jy moet na sy stem kan luister. Baie baie belangrik. Dan vat verantwoordelikheid vir jou dade. Dink voor jy praat en dink voor jy optree. Versta jy? Jy gaan pa staan vir elke woord wat jy spreek, want die woord sê vir elke ligsinne woord gaan jy moet rekenskap gee op die dag van oorde deur jou eie woorde gaan jy vrygespreek of veroordeel word. Spreuke 18:29 Lewe en dood is in die mag van die tong. Onthou dit, jy moet verantwoordelikheid vat want jy gaan pa staan voor die Here, jy gaan rekenskap gee van die werk wat jy gedoen het. Vertaai baie baie baie, baie, baie belangrik. Dan alles wat jy sê, alles wat jy doen, staaf in bevestig dit met skrif uit God se woord uit. Verstaan jy, 'n profeet praat altyd uit die woord van God uit, altyd altyd. En jy staaf in bevestig dit en natuurlik moet jy die stem van die Heilige Gees ook gelei word. Vertoon jy ek kan ek kan enige Bybel oopmaak en vir my kan daai een skriffie wat ek oopmaak wat vir my uitstaan kan vir my kan verskillende betekenisse hê. Vertaan jy, jy kan na jouself luister of na ander mense, jy kan na Satan luister of jy kan gaan storek en sê Here, ek het hierdie skrif ontvang. Here, wat beteken hierdie skrif? Want hierdie skrif beteken vir my persoonlik dit en dit en dit. Sê die Here nee my kind, daai skrif beteken dit. Dit is wat die Here vir jou wil wys. Baie baie belangrik. Jy moet alles met skrif kan staaf en bevestig, maar jy moet dit ook met die Here se staaf en bevestig, da seker maak dat jy stap die pad. Partyke loop mense noord en eintlik wil God jou oos hê. Baie belangrik, daar's baie verleilike geesde hier buitekant. Jy kan nie net alles glo in die toets die woord met die woord. Baie baie belangrik. Dan hoor die woord van die Here nog 'n waarskuwing nog. Belangrike, hoe kan ek sê raad en wysheid wat ek vir almal gee, is doen jou werk Verton jy, nie moenie show and shine van jou werk maak nie. Verton, dit is nie 'n kunst om jou af te neem as jy bevryding doen en jy is nou nie die meneer en almal moet sien hoe goed jy is nie. My liewe broer en suster, dit is nie 'n show and shine. Jy sal lees in die Bybel, as die Here gesien het, hy moet bevryding doen en mense kom aangestap het. Hy het nie almal genooi gesê kom staan om my, ek gaan julle nou wys hoe goed ek is nie. Nee, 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 nee. Hy het daai ding uitgedryf en hy het beweeg. Hy het nie 'n show and shine gemaak van dit nie, want dit is nie altyd mooi nie. Partykeer manifesteer daai mense op 'n lelike manier en dit is nie mooi om dit te sien nie en dit is nie 'n show en a shine nie vertaal dit is 'n heilige werk dis 'n eerbare werk en dit is nie Uh, uh, dit is nie grappies nie. Vertooi ons, dit is nie speletjies nie. Uh werk in afgesonderde gebiede. Vertooi as jy bevryding doen, vat die persoon een kan waar jy privaat is in 'n kamer en waar waar jy ordentlik en suiwerheid en heiligheid kan bid en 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 moenie te veel mense toelaat binne die vertrek behalwe die wat die Here sê jy kan in daai vertrek inbring. Vertooi, kom in 'n afgesonderde gebied wat jy suiwer wat jy kan afbid die bloed van Jesus. Jy kan vra dat die Here jou sal lei en jou sal versterk en dan is dit nie 'n show nie skynie. Alraai baie baie belangrik. Pasop vir hoogmoed eie ek of trots. Onthou hoogmoed eie ek of trots. Dit is die hoofvrede hoekom Satan en sy bose magte uit die hemel uit gewerp is. Hoekom? Hulle het 'n opstand in hoogmoed gekom teenoor die Here. Hulle hulle wou nie onder God se gesag knie buig nie en God het hulle uit die hemel uit gewerp soos 'n bliksemstraal het hulle op hierdie aarde neergeval. En ja my liewe broer, suster, hulle is tussen ons. Hulle gebruik die wêreld met al sy lekke nie, om ons saam met hulle in verderf te trek. Moet dit nie toelaat nie, maar wees jy nederig en gesagmoedig. Dit wat die woord sê, jy moet bereid wees soos Jesus om voete te was. Die woord sê, as jy wil eer te staan in die koninkryk van God, moet jy bereid wees om ander te dien. Wees die minste. Vertel my myself en I moet uitsterf. Johannes die Doper sê jy moet minder word en God moet meer word deur jou. Dit gaan oor God. Dit gaan oor die Christus, gaan oor Jesus, gaan nie oor jou nie. Alraai baie baie belangrik. Dis hoekom so jy jou opdragte van die Here af ontvang. Baie baie baie, baie, baie belangrik. My liewe broers en susters, luister mooi. Hierdie is een van die kritieke kritieke woorde en leiding wat ek nou gaan gee. En ek vat volle volle verantwoordelikheid van dit wat ek nou gaan spreek. Baie baie belangrik. Luister mooi. Ek gee raad vir die wat demone wat klaar bevryde doen of die wat dit eendag wil gaan doen. Ek het al 'n hele paar belangrike punte aangeraak. Hoor die woord van die Here. Hoor die leiding wat ek van die Here af ontvang en wat ek het self baie foute in my lewe gemaak. Die Here wil hê ek moet dit na die tafel toe bring. Ek moet met julle praat. Luister mooi. In vleeselike taal praat ons van uh van van sonde. Verstaan jy sonde? Ons praat in vleeselike taal praat ons van die sonde van hoerery en jy het nie jou Sabbatdag geheilig nie en en moord en en ons seelikheid en en homoseksualiteit en al daai tipe goed. Alraai, dit is vleeselike taal. Dis hoe dis hoe ons hulle aanspreek in vleeselike taal. In geeslike taal protol van Satan en sy gefalle engele, sy bose magte, baie baie belangrik. Nou luister mooi wat die Here my kom wys. Luister baie baie mooi. Selfs ek vat baie klein navorsing wat ek kry oor hierdie sekere gefalle engele soos Jezebel en Agap en Kundelani slang en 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 en, en Belial en daai tipe goed. Hoor nou mooi wat die Here vir my kom leer. Het. Hoor mooi. Die Here wys vir my uit dat dit 'n dat dit dat dit 'n dwaalleer is. Luister mooi. Omrede die Here nie wil hê ons moet met demone praat nie, jy moet geen kontak met demone jy moenie met hulle praat jy luister net na die stem van die Heilige Gees wat daai demoon se naam ook al is wat hy ook al sê sy naam is hy's op 'n of ander van die dag deel van die vader van die leeu en dit is Satan in sy bose koninkry klaar en afstory die Here wys vir my dat selfs ek ook baie keer uh, bespreek ons dit as 'n as 'n onderwerp op die blad nou ek het fisies ook met demone my lewe gepraat baie evales en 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 moord en en laste en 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 Jezebel en Agap ek het met daai goed fisies gewerk dis hoekom ek, ek steek my hand om ek vat volle verantwoordelikheid ek het met hulle gepraat ek het ook gesien hoe hulle deur mense manifesteer en wat was die redes die meeste van die gevalle hoekom hulle deur mense gemanifesteer het ek vat volle verantwoordelikheid daarvoor maar die Here wil nie hê Ons moet met daai bose demone praat nie. Ons het ons moenie ons ons het vertaal my punt baie mooi dat die Here wys vir my uit. Dit is soos 'n tipe dwaalleer. Okay. Nou baie belang nou gaan jy vir my sê, "Koop, maar wat verwag die Here van my?" Die Here verwag van my. In sy Bybel en die wet en gebooie leer die Here vir ons wat is sonde en wat is nie sonde nie? Bybel en die 10 gebode in die wet leer vir ons wat is sonde en wat is nie sonde nie. Jy sal ook lees in 1 Johannes 5:14 tot 17 praat die Here van sondes wat tot die dood lei en sondes wat nie tot die dood toe lei nie. Nou sondes wat tot die dood lei is wanneer jy op Sabbatdag onheilige het homoseksualiteit, hoerery, as jy afgodsdiens beoefen of 'n toower tooweraks of jy slaap saam met diere of slaap met 'n ander man, vertoont hy selfte gesag verhouding. Vertoon hy daar wat 34 35 van daai sondes as jy dit gedoen het in die Ou Testament het hulle jou dood gegooi met klippe. Dit noem jy sondes wat tot die dood lei. Sondes wat nie tot die dood toe lei nie, is sondes soos kinder of wanneer jy 'n tatoe op jou self sit. Vertaal as jy 'n tatoe op jou self sit, het hulle jou nie dood gegooi met klippe nie, maar dit is 'n geestelike reg vir Satan om jou aan te val en in oë van die Here is dit sonde, maar dit is nie 'n sonde wat tot die dood toe lei nie. Verstaan julle wat ek probeer sê? Nou baie baie belangrik, die Here wil hê ons moet wat wat die Here my lei is om met die sonde te werk. As jy 'n persoon kry wat voor jou bevryd doen en die persoon sê, weet jy wat ek het my Sabbatdag nie oorneilig nie of weet jy wat ek het my man verneek, ek het oorspel gepleeg, ek het eg breuk gepleeg, dan bely hy die sonde. En dit is vir die Here genoeg om daai sonde te bely en dan as jy bid met bevryding, sal die Here die reg van Satan, die demonie, gevalle enge wat daardeur deel van die persoon se sielinggeestesareas geword, die Heilige Gees sal daai persoon verlos en vrymaak van daai gevalle enge wat binne daai persone. Die, die Here wil nie ons moet met demone praat nie, ons moet geen verhouding met hulle hê nie. Ons moenie met hulle praat. Jy luister net na die stem van die Heilige Gees. So my my liewe broers en susters, ek wil absoluut geen eer en erkenning verder gee vir Jezabel en en Baal en Kundalani sang en al die nonsens nie. Die Here wys vir my dis 'n dwaalleer en al is my bedoelings hoe opreg want ek kry ook maar navorsing van ander mense wat ook bevryding doen. Maar op 'n ander van die dag wil die Here hê ons moet glad nie met demone fisies praat nie. Ons moenie net systeem kan luister en noem die sonde by die naam watter sonde dit is en as daai persoon daai sonde belei het is die regte om outomaties gebreek. Jy bid daarvoor met die Here vergewe daai persoon vir daai sonde met bevryding bid ons en ons vra vir die Here dat hy sal verlos en vrymaak en die Here maak daai persoon siel en gees. Maak die Here hom verlos en vry van die bose gevangenskap van Satan van die van die gefalle engel wat binne daai persoon se lewe het. Jye verstaan wat ek probeer sê. As jy met my Uh, versko wil ek vandag vir sê jy te godsdienstige reg om van my te verkome ek vat hier waar ek met jou praat volle volle verantwoordelikheid voor die Here wat op die troonsto sit die God van Abraham, Isak en Jakob my vader in die hemel en Jesus wat my middelaar is Jesus die Christus die seun van God wat vir ieder en elk van ons gesterf het ek vat volle verantwoordelikheid vir dit wat ek nou op die tafel gesit het. So my liewe broers en susters, as jy van my verskil as jy meer as welkom, soos ek vir jou sê, daar's 'n gesegde wat sê put your money where your mouth is en ek vat verantwoordelikheid vir elke woord wat ek spreek natuurlik in Jesus Christus se kosbare naam. Daar is net een goeie gees Daar's net een goeie gees hier byte my liewe broer en suster en dit is die Heilige Gees. Klaar. Jy doen wat die Here sê. Jy het niks te praat met geen demonie, jy het niks te praat met geen gees soos 'n medium nie. Jy het niks met hulle te verloor. Jy het nie nodig om met hulle praat. Jy luister net na die stem van die Heilige Gees. En dit is die fyn lyn tussen die egte suiwer evangelie van Jesus Christus en natuurlike dwaalleer wat ingetreed, baie baie sterk ingetreed in ons Christelike geloof en ons Christelike kerke. Baie baie belangrik. Ehm uh, Noem die sonne by die naam en dis hoekom jy 10 geboy in die weter as ons vir ons te leef wat is reg en verkeerd in die oë van die Here. Nou baie baie belangrik. Jy moet altyd bereid wees om tig te regwysings en vermaaning te kan ontvang. Staaf en bevestig alles met die Heilige Gees. So as iemand na jou toe kom as ek vandag dinge gesê het wat op jou vingers getik het voor hier my aanval Haar baie daaroor kry jy opdrag van die temp, kry jy kry kry bevestiging staafit met die stemp van die Heilige Gees en maak teken wat ons moet praat. Daar kom 'n daar kom 'n boemelaar na jou toe en hy praat met jou met die woord kan ontvang wat hy vir jou sê. Jy moet gaan bid daaroor want die Here kan deur enige iets in iemand kan die Here natuurlik vir jou woord bring. Baie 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 belangrik. Onthou net een ding. Ons is saam deel van die een liggaam van Christus. Dit is 'n geestelike liggaam. En hier is die se reale. Alraai, die een liggaam van Christus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. Baie belangrik. Nou, die woord sê daar die hand kan nie die voet verwerp en die oor ook die neus nie. Vertaai ons is 1 Korintiërs 12:26 sê die woord as een lid ly, ly almal saam. Baie baie belangrik. Alraai, ons is ons die, die 1 Korintiërs 1:10 sê die Here, ons moet eensgesind wees. Daar moenie verdeeldheid tussen ons wees en ons moet eensgesind wees en ons moet kan praat. Vertaai baie baie belangrik. Die, die woord sê ook in Die volgende wat die Here ook vir ons leer, as jy probleme het met jou broer of jou broer het verkeerd teen jou opgetree, dan moet ek die volgende skrifte ook vir julle lees wat die Here vir my lay om vir julle te kan lees. Matteus 18 vers 15 tot 17. Matteus 18 vers 15 tot 17. Hoor die leiding wat die Here vir ons gee. As jou broer verkeerd opgetree teen jou, gaan wys om te reg waar jy aan die eenkant alleen is. As hy na jou luister, Jyty jou broer teruggewen. Maar as hy nie luister nie, neem nog 1 of 2 met jou saam, sodat alles wat gesê word deur die woord van 2 of 3 getuies bevestig kan word. En as hy na hulle nie luister nie, sê dit vir die gemeente. As hy ook nie na die gemeente luister nie, moet jy hom as 'n heiden, as 'n tollenaar behandel. Dan wil hy nie luister nie. Verton, jy kan nie 'n mens help wat nie gehelp wil word nie. Baie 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 belangrik. Dan nog geskryf wat die Here vir my gees, Galasiërs 6 Galasiërs 6 vers 1. Ek lees dit vir julle. Broers, as iemand in een of ander sonde val, moet julle wat julle deur die Gees laat lei, dis die Heilige Gees, so iemand in gees van sagmoedigheid reghelp. En pas op. Jy kan self ook in versoeking kom. Dis my liewe broer en suster, die Bybel is vol vol waarskuwings en die Here wil hê ons moet mekaar bystaan en help, maar ons moet altyd nederig sagmoedig wees, bereid wees om voete te was, om te luister. Nog 'n skrif wat die Here vir my gee, wat dit ook staaf en bevestig, is Jakobus 5 vers 19 en 20. My broers, as een van julle die waarheid van die waarheid afdwaal en iemand sou hom terugbring, vir dan dat hy wat 'n sonder van sy dood weg terugbring hom uit die dood red en maak dat menigte sondes vergewe word. My liewe broers en susters, dit is nie fantastiese skrifte nie. Ek wil net vandag vir jou sê dat jy's 'n groot verantwoordelikheid om hierdie werk te doen en ja, ek is op die einde van my leertelling en ek wil vandag vir jou sê, weet jy wat? Dat Almal van ons kry gawes van die Gees. En weet jy wat, dis 'n absolute eer en voorreg om die Gees van God te kan ontvang. En weet jy wat die laaste ding wat jy ooit in jou hele lewe wil doen, is om in daai hemel in te stap en daai troonkamer in te stap daar by die Here. En jy moet gaan wegkruip agter mense omdat jy skaam is van die werk wat jy gedoen het op aarde, omdat jy skaam is omdat jy lyf weggesteek het omdat jy net vir jouself gelewe het en nie ge-worry het oor ander mense nie. Jy sien my liewe broer en suster, as jy gelykenis van die minstukke gaan lees, sal so jy sien die Here gee vir ons talente. Hy gee vir ons minstukke 1-1 en 'n ander ene 2, en die ander ene 5. En hoe het hy teruggekom op die einde van die dag en vra hy vir jou, weet jy wat, ek het jou vyf talente of vyf gawes van die Gees gegee. Wat het jy daarmee gedoen? Wat het jy met jou minstukke gedoen? Jy wil nie eendag in die hemel voor God staan en hankel of voor Jesus staan en hankel nie, maar jy wil weet jy het alles. Alles moontlik in jou lewe gedoen om God bo alles te verheerlik en jy wil weet in jou hart jy het die beste gedoen. Ek sê vandag vir jou, weet jy Ek het hard geval en opgestaan in my lewe en ek het baie foute gemaak in die werk wat ek doen. En die Here het dit juis toegelaat sodat ek vandag dit vir jou kan leer. En vir die wat na my kom en die wat wil hierdie werk doen. Jy het vandag gesien dat jy kan jouself oproep. Jy kan hierdie werk gaan doen. As God jou nie opdrag gee nie, maar wie wat op 'n of ander dag As jy verantwoordelik is dat 'n ander persoon tot te val kom en laat Satan kat en muis met jou speel en ook met daai persoon, al al, al al wat jy doen, jy gooi daai persoon vir die varke. Dis al wat jy doen. En dit is wat baie baie belangrik is, né, nee, om jou opdragte van die Here af te kry. Of jy 'n persoon wat voortaan in 'n kerk en of jy gen, siektes genees en of jy demone uitdryf, jy moet jou opdragte van die Here afkry. My liewe broer en suster, in jou gees en jou hart moet jy met God kan praat, jy moet met God 'n verhouding kan hê. En as jy vandag jou hand kan opsteek en sê ek het nie daai verhouding nie, wil ek vandag vir jou sê bid vir die Here dat sy perfekte wil in jou lewe sal geskied. Nie koerdse wil of Satan se wil of jou wil nie, maar dat die Here se perfekte wil in jou lewe sal geskied. Dat die Here die deure sal oopbreek vir jou om siel, gees, vlees, verstand en hart elke afdeling van jou lewe die geleentheid te kry om vir verlossing vry te kom van die gevangenskap van die bose. Hier's baie van ons Christene wat 'n juk oor ons skouers dra en wat Deur Satan gemanipuleer en misbruik word en kat en muis met mekaar gespeel word omdat ons deur 'n dwaal leer omdat ons deur 'n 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 valse geestelike wolk wat oor ons hang mislei word en ons sit in die een probeer harder as die ander een homself op 'n troon sit en daar's geen vrug in sien. Jy kyk vandag van Tafelberg af. Sta aan saam met my op Tafelberg en kyk julle na Suid-Afrika. Dan sê jy van daar vir my of jy die Heilige Gees in hierdie land kan sien. My liewe broer en suster Ons land is siek. Mense is geestelik siek. Weet jy wat jy sal lees in Rigters, in die boek Rigters, die Levit en sy byvrou wat hulle eeneand vir hom wil uh, uh, seks met hom geharde het en hoe hy sy byvrou uitgestoot het en hoe hulle haar deur die nag misbruike en verkrag, ons seelik met haar opgetree het, haar totaal en al verinne woesit en hoe sy gesterf het aan daai aan daai trommer, daai noodlot wat daai mysekind getref het daai aan. Daai volgende oggend, weet jy wat doen daai Leviet? Hy kap daai vrouens nege stukke of agt stukke en hy stuur hulle reg oor die land en almal het in verbasing gestaan en sê nooit het so iets in Israel gebeur nie. My liewe broers en susters, kyk hoe lyk like ons land. 55, 56 mense gaan per dag dood. Hoe hordes vroue ons word misbruik en verkrag, mishandel, kinders en vrouens vergeld met seks om geld uit hulle uit te maak. Hoeveel hordes duisende aborsies word in hierdie land gedoen in elke jaar. Kyk hoe korrup en bedrog en skelm is mense hier buitekant. My liewe broer en suster, kyk hoe hoer die mense rond hier buite. Kyk hoe vervloek ons mekaar, kyk hoe liefde liefde liefdeloos is ons vir mekaar. En verder as dit 'n land wat die wat die kerk het die hele wêreld vol gesaai lê maar ons maar maar, maar ons vertooi daar's soveel verskillende kerke die Vader weet vir my is dit alles rooi ligte van mense wat na hulle self luister, na ander, hulle luister nie na God nie. Dit is tyd dat ons al terugdraai na die Here toe. Dit is tyd dat ons hande sal vat en begin luister wat God vir ons sê. Ek bid baie vir die Here dat hy ons sal help om as se een eenheid te verenig, as se een eenheid te verenig almal wat in Jesus Christus glo. Ek bid vandag en ek vertrou die Here dat die Here deur hierdie leerstelling vir jou vandag opnuut vermaand het en getuig het en jou in die regte rigting ingedryf het. As jy dan nie geluister het na my of na ander nie, het jy vandag uit die woord het dat God hart en duidelik met jou gepraat. Moenie buite jou gesag en jou autoriteit uitgaan nie, daar gaan geen vrug en seën op jou werk wees nie. Op 'n ander vyfdaag word jou koningskap van jou afgeskeur net soos met Saul. Jy wil, as jy uit jou kamer uit beweeg, jou gebedskamer, wil jy weet waar jy en jy op pad is. En dis my gebed vandag dat ons sal gehoorsaam raak aan die stem van die Here, begin doen wat God wil en nie wat ons wil nie. Mag die Here se perfekte wil geskied. My gebed is ook dat die Here kuns mis na water op hierdie saad sal gooi. Die lande sal inhoes as dit saad ryp is. Laat ons van voor afself ondersoek sal doen. Elkeen van ons teken terugtekenbord toe sal gaan en dat ons sal begin God se aangesig opsoek en vir die Here vertrou om in te tree en dat die Here sal sal uitkoms gee vir inder en elk van ons om terug te beweeg op die vlak waar die Here ons wil gebruik baie baie belang my liewe broer en suster as jy kyk na 1 konings 18 hoe hoe die Here vir Elia gestuur het tussen hoeveel valse profete wat daar was en hoe hulle gebid het tot hulle gode wat daai gode nooit hulle hulle gebede verhoor het nie. Vertel jy wat Elia later getart en gesê het slaap jy le God? Waar is jou vakansie? En hoe Elia op die ander vyf dag kragtige gebede want die woord sê God hoor die gebed van 'n sondaar, God hoor die gebed van 'n regverdige. Hoe hy bid kragtig en hoe die Here daai vuur uit die hemel gestuur wat daai offer verbrand en die water opslirp dieselfde met Moses vertel hy hoeveel hoeveel keer wou die Here se toer omvlam en wat hy Israel van die aardbol af wou geveet dan val Moses op sy knee en hy pleit by die Here vir genade god het sy gebed nie net aangehoor die god het sy gebed verhoor so kan ek opnoem met Dawid Elisa is Jeremia Jesaja uh, uh, ag man Isegio so kan ek hulle een vir een oproep my liefe broer suster god verhoor die gebed van 'n son hy verhoor die gebed van 'n regverdige iemand wat luister vir hom wat back at form wat doen wat hy sê ons moet terug staan op house self probeer god speel seker maak van die werk wat ons doen en ons moet verantwoordelikheid vat vir dit wat ons doen mag die Here se seën oor ieder en elkeen van julle wees mag die Here julle oprig en kroon op julle kop beplaas en almal ken my nommer almal ken staan op vir se stand up for jesus op Facebook julle het my e-pos adres julle het my selnommer kyk altyd bereid om lekker te gesels en wysheid te deel en met mekaar te praat en insig en wysheid te deel. Mag die Here se perfekte wil in alles geskied. Die Here se wil, nie koerdse wil of Satan se wil of een van ons se wil. Mag die Here se perfekte perfekte wil in ieder en elk van ons lewens skiet, ook in ons land en in hierdie wêreld mag die Here se perfekte wil skiet. Ons het God nou nodig daar as ooit my liewe broer en suster. Die tyd het aangebreek dat ons gehoorsaam sal raak, terugbeweeg en tekenbord toe sal gaan dat ons na onsself sal kyk en op terug op God se vlak moet kom baie baie belangrik mag God se perfekte wil. Skie. Dankie vir u luister. Dankie dat ek kan hierdie leerling met almal leering met almal kon gedeel het aan u aan die, die Here kom al die lof en eer toe in Jesus Christus se kosbare naam. Amen.